Want to speak real Afrikaans from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at Afrikaanspod101.com. Want to finally start speaking in your target language? In this guide, you'll discover the top seven ways to practice speaking on your own with our lessons. Let's begin. Number one Shadowing. Shadowing is a proven learning technique where all you do is repeat what you hear in order to practice speaking. So, access any audio or video lesson on the site and press the play button to start. Then, as you listen or watch, just repeat the conversations. Or, even easier, read along out loud with the dialogue section. The script is right there in front of you. With our lessons, you can master entire conversations, just like that. Number two, read out loud. I just mentioned it, but reading out loud is another powerful tactic and deserves its own mention. With every lesson, you get written transcripts and translations. So, as you play the lesson, read the dialogue out loud as you hear it. Why? By reading out loud, you're also practicing your speaking skills. You can do this with the lesson notes, the lesson transcript, or the dialogue tool. With the dialogue tool, you can listen to each line again and again and repeat out loud until you master them all. Number three, speed up your reading to speed up your speaking. Being able to speak without thinking is a sign of language mastery. If you're talking to a native and can respond quickly, they'll assume that you're fairly fluent. How can you do this? When you read out loud, try increasing your speed a little bit every time. So, start by reading with the dialogue tool. If you're like most learners, you'll read the first line slowly. That's because you're still getting used to the words, which is okay. Reread it. On your second try, you know most of the words and you'll read a little faster. Reread it again. On your third try, you'll be even faster, at a native speaker's speed. And being able to read these phrases out loud and fast will help you speak fast. Number four, record and compare yourself with native speakers. In order to sound like a native speaker, you must imitate native speakers. So here's how access the voice recorder. Which is in the Dialogue Study tool in every lesson. Click on the microphone icon, listen to the native speaker's audio, and then record yourself. You can then compare the two recordings side by side, and practice and try again and again until you perfect your pronunciation. Number five, get feedback from our Premium Plus teacher. If you're learning by yourself and don't have access to real teachers, then you can always get feedback from our Premium Plus teachers. With the My Teacher tool, you can record yourself speaking and send the audio file to the teacher. They'll review it and tell you what to improve and how. That's it. Number six, level up your speaking with Premium Plus assignments. With Premium Plus, you can also get assignments that cover reading, writing, listening, and even speaking from your teacher these assignments can be tailored to your goals and needs you get a new one every week or anytime you're ready for a new one number seven get even more lessons in the lesson library if you want even more lessons on speaking and conversations visit our lesson library and under category choose conversation you'll get all of the pathways and lessons that are focused on speaking Watter rok gaan sy koop? Dit lyk pragtig op u en pas perfek. Ja, dit pas, maar ek dra gewoonlik sagte klere. Ek is nie gewoond aan die tipe patroon nie. Wel, ek dink u lyk fantasties. Regtig? Nog steeds. Dit gaan baie moed vat vir my om dit te dra. Wat van die rok dan? Die patroon is baie sagter. Dit sal net so flashy voel nie. Jy is reg. Laat ek dit probeer. Pas dit aan. Wat dink mevrou? Hierdie een pas my baie beter as die vorige een. Het julle ook 'n langmou weergawe van hierdie ontwerp? Ja, ons het. Dankie, ek sal dit koop. Watter rok gaan sy koop? 'n Vrou pas 'n rok aan en praat met die winkelaassistent. Watter rok gaan sy koop? Dit lyk pragtig op u en pas perfek. Ja, dit pas, maar ek dra gewoonlik sagte klere. Ek is nie gewoond aan die tipe patroon nie. Wel, ek dink u lyk fantasties. Regtig? Nog steeds. Dit gaan baie moed vat vir my om dit te dra. Wat van die rok dan? Die patroon is baie sagter. U sal nie so flashy voel nie. Jy is reg. Laat ek dit probeer. Pas dit aan. Wat dink mevrou? Hierdie een pas my baie beter as die vorige een. Het julle ook 'n langmou weergawe van hierdie ontwerp? Ja, ons het. Dankie, ek sal dit koop. Die hoofbestuurder van 'n maatskappy en sy sekretarisse Praat oor die telefoon. Watter dokument gaan die sekretarisse by die verkoopdepartement aflewer? Hallo, sal jy my guns doen asseblief? Daar is 'n dokument op my lessenaar en jy moet dit asseblief by die verkoopdepartement aflewer. Sekerlik. Watter dokument is dit? Ek dink dit is in 'n blou koevert. Die blou koevert. Wel Daar is twee blou koeverte op meneer se lessenaar. O ja, daar's 'n rooi seël op die boonste regterhoek van die koevert. Die een met die groen seël is die dokument wat ons by die werwingsoriëntasie uitdeel. Die een met die rooi seël. Goed so, ek het dit. Goed. Lewer dit dan asseblief teen 1 uur vanmiddag by die verkoopdepartement af en maak seker dat dit direk na die bestuurder gestuur word. Jy ken hom, né? Nee? Ja. Ek het hom al ontmoet en 'n paar keer met hom gepraat. Goed. O, en kan jy asseblief die ander koffer by die MH departement aflewer? Ja, meneer. Watter dokument gaan die sekretarisse by die verkoopsdepartement aflewer? Die hoofbestuurder van 'n maatskappy en sy sekretarisse praat oor die telefoon Watter dokument gaan die sekretarisse by die verkoopsdepartement aflewer Hallo sal jy my guns doen asseblief Daar's dokument op my lessenaar en jy moet dit asseblief by die verkoopsdepartement aflewer Sekerlik Watter dokument is dit Ek dink dit is in 'n blou koevert Die blou koevert wel Daar is twee blou koeverte op meneer se lessenaar. O ja, daar's 'n rooi seël op die boonste regterhoek van die koevert. Die een met die groen seël is die dokument wat ons by die werwingsoriëntasie uitdeel. Die een met die rooi seël. Goed so, ek het dit. Goed. Lewer dit dan asb lief teen 1 uur vanmiddag by die verkoopdepartement af en maak seker dat dit direk na die bestuuder gestuur word. Jy ken hom, né? Nee? Ja. Ek het hom al ontmoet en 'n paar keer met hom gepraat. Goed. O, en kan jy asseblief die ander koffer by die MH departement aflewer? Ja, meneer. 'n Man en 'n vrou kyk na 'n foto. Na watter foto kyk hulle? Dit is 'n foto van jou seun en sy sokkerspan. Nee, waar nie. Watter een is jou seun? Hierdie een? O. Wie is die langste een? Ja, hy is selfs langer as ek. Na watter foto kyk hulle? 'n Man en 'n vrou kyk na 'n foto. Na watter foto kyk hulle? Dit is 'n foto van jou seun en sy sokkerspan, nie waar nie? Watter een is jou seun? Hierdie een? Ooh. Hy is die langste een. Ja, hy is selfs langer as ek. 'n Man en 'n vrou gesils. Wanneer gaan hulle na 'n rolprent kyk? Hoekom gaan kyk ons nie 'n fliek volgende Saterdag nie? Ja, ek sal graag, maar in die oggend het ek 'n deeltydse werk. Wulaat, sal jy klaar wees met die deeltydse werk? Ek sal 2 uur daarmee klaar wees. Kom ons kry mekaar dan 3 uur by die kafee en gaan kyk die fliek 4 uur. Goed so. Wanneer gaan hulle na 'n rolprent kyk? 'n Man en 'n vrou gesils. Wanneer gaan hulle na 'n rolprent kyk? Hoekom gaan kyk ons nie 'n fliek volgende Saterdag nie? Ja, ek sal graag. Maar in die oggend het ek 'n deeltydse werk. Hoe laat sal jy klaar wees met die deeltydse werk? Ek sal 2 uur daarmee klaar wees. Kom ons kry mekaar dan 3 uur by die kafee en gaan kyk die fliek 4 uur. Goed so. 'n man praat met 'n winkelklerk. Watter hemp gaan hy koop? Hmm. Watter hemp dink jy is beter? Die wit een of die blou een? Wel, ek dink die blou een is reg. Dit pas goed by jou grys baadjie. Dink jy so? Maar dit pas nie so goed by my rooi das nie. Of wat dink jy? Wel, ja. Ek stem som. Goed, dan sal ek die wit een neem, nie die blou een nie. Watter hemp gaan hy koop? 'n Man praat met 'n winkelklerk. Watter hemp gaan hy koop? Hmm. Watter hemp dink jy is beter? Die wit een of die blou een? Wel, Ek dink die blou een is reg. Dit pas goed by jou grys baadjie. Dink jy so? Maar dit pas nie so goed by my rooi das nie. Of wat dink jy? Wel. Ja, ek stem saam. Goed, dan sal ek die wit een neem, nie die blou een nie. 'n Man is by 'n hamburgerwinkel. Watter ete gaan hy koop? Verskoon my, kan ek die spesiale burger eete kry? Ja. Kies asseblief tussen skyfies of 'n slaai. Slaai asseblief. Goed so. Kies asseblief jou drankie. Coke asseblief. Watter ete gaan hy koop? 'n Man is by 'n hamburgerwinkel. Watter ete gaan hy koop? Verskoon my, kan ek die spesiale burgerete kry? Ja. Kies asseblief tussen skyfies of 'n slaai. Slaai asseblief. Goed so. Kies asseblief jou drankie. Coke asseblief. 'n Onderwyseres bak 'n koek. Wat gaan die onderwyseres daarin sit? Vandag gaan ons 'n koek bak. Meng eers botter en suiker. Voeg dan 2 eiers by en meng dit goed. Voeg meel by en meng dit liggies. Sit dit in die oond en bak dit vir 50 minute. Daar's hy. Wat gaan die onderwyseres daarin sit? 'n Onderwyser sê: Bak 'n koek. Wat gaan die onderwyseres daarin sit? Vandag gaan ons 'n koek bak. Meng eers botter en suiker. Voeg dan 2 eiers by en meng dit goed. Voeg meel by en meng dit liggies. Sit dit in die oond en bak dit vir 50 minute. Daar sê hy. 'n Vrou en 'n verskaffer praat oor die telefoon. Wat gaan die vrou eers te kry? Ek wil hê jy moet asseblief nog 300 treye in tyds aflewer vir die uitverkoping volgende maand. Goed so. Wat het jy nodig? Ons het 1000 eenhede van die klein rooi treye nodig en 400 eenhede van die medium rooi treye. Ons het ook 600 eenhede van die klein groentrye en 200 eenhede van die medium groentrye teen die einde van hierdie maand nodig. Rooi en groentrye. Ons groenwol is eintlik besig om op te raak en ons moet hulle by ander verskaffers kry. Ons sal die rooi drye eers te brei. Nee, nee, nee. Ons moet die rooi en groentrye saam aflewer. Maak dan asseblief net soveel groentrye as wat jy kan. Goed so. Ek dink ons kan nou 200 eenhede van die groentrye brei. Watter grootte het jy eerste nodig? Ons het die kleintjies eerste nodig. Jammer oor die kort kennisgewing, maar ons het hulle hulp regtig nodig. Goed so, ons sal ons bes doen. Ons sal daai groentrye en al die rooitrye aflewer. Wat gaan die vrou eers kry? 'n Vrou en 'n verskaffer praat oor die telefoon. Wat gaan die vrou eers kry? Ek wil hê jy moet asseblief nog treë in betyds aflewer vir die uitverkoping volgende maand. Goed so. Wat het jy nodig? Ons het 1000 eenhede van die klein rooi treie nodig en 400 eenhede van die medium rooi treie. Ons het ook 600 eenhede van die klein groen treie en 200 eenhede van die medium groen treie teen die einde van hierdie maand nodig. Rooi en groen treie. Ons groen wol is eintlik besig om op te raak en ons moet hulle by ander verskaffers kry. Ons sal die rooi treë eers te brei. Nee, nee, nee. Ons moet die rooi en groen treë saam aflewer. Maak dan asseblief net soveel groen treë as wat jy kan. Goed so. Ek dink ons kan nou 201 eenhede van die groen treë brei. Watter groote het jy eers nodig? Ons het die kleintjies eers nodig. Jammer oor die kort kennisgewing. Maar ons het hulle hulp regtig nodig. Goed so, ons sal ons bes doen. Ons sal daardie groentreye en al die rooi treye aflewer. 'n Man in 'n vrou praat. Wat gaan die vrou gedurende die somervakansie doen? Het jy alreeds jou somervakansie beplan? Nog nie. Ek dink ek wil na die see of die berge toe gaan Ek gaan saam met my vriende as jy toe Ons gaan blanderplank ry Dis lekker Hoekom kom jy nie sommer saam met ons nie Dit sal lekker wees Ja ek sal saam met julle gaan Wat gaan die vrou gedurende die somervakansie doen 'n man en 'n vrou praat. Wat gaan die vrou gedurende die somervakansie doen? Het jy alreeds jou somervakansie beplan? Nog nie. Ek dink ek wil na die see of die berge toe gaan. Ek gaan saam met my vriende asse toe. Ons gaan blanderplank ry. Dis lekker. Hoekom kom jy nie sommer saam met ons nie? Dit sal lekker wees. Ja. Ek sal saam met julle gaan. 'n man en 'n vrou praat. Wat het die vrou vanoggend geëet? Uh, ek's honger. Het jy ontbyt geëet? Ja, ek het. Maar ek het net 'n bietjie geëet. Wat het jy geëet? Ek het yoghurt en koffie gehad. Dis te min. Jy het mos ook brood en vrugte geëet het. Wat het die vrou vanoggend geëet? 'n Man en 'n vrou praat. Wat het die vrou vanoggend geëet? Oek. Ek's honger. Het jy ontbyt geëet? Ja, ek het. Maar ek het net 'n bietjie geëet. Wat het jy geëet? Ek het jogurt en koffie gehaat. Dis te min. Jy moes ook brood en vrugte geëet het. 'n Vrou is in 'n afdelingswinkel. Na watter vloer toe gaan sy? Verskoon my, waar is die kinderklere? Dit is op die 5de en 6de vloer. Het jy baba klere ook? Ja, ons het baie baba klere op die 6de vloer. Baie dankie, ek sal daar gaan kyk. Na watter vloer toe gaan sy? 'n Vrou is in 'n afdelingswinkel. Na watter vloer toe gaan sy? Verskoon my waar is die kinderklere Dit is op die 5de en 6de vloer Het julle baba klere ook Ja ons het baie baba klere op die 6de vloer Baie dankie ek sal daar gaan kyk 'n man in 'n vrou gesils Hoe oud is die man nou Jou verjaarsdag is binnekort Ja Dis oormôre. Hoe oud word jy? Ek word 60. Veels geluk. Kom ons vier dit. Baie dankie. Ek is baie dankbaar. Hoe oud is die man nou? 'n Man in 'n vrou gesils. Hoe oud is die man nou? Jou verjaarsdag is binnekort. Ja, dis oormôre. Hoe oud word jy? Ek word 60. Veels geluk. Kom ons vier dit. Baie dankie. Ek is baie dankbaar. 'n Vrou kyk na klere in 'n butiek. Wat gaan sy koop? Die blou romp en die wit romp, ek hou van albei. Ja, die wit romp verkoop goed. Die blou een is 'n bietjie duur. Wel ja, maar dit pas jou. Hm. Ek kan nie albei bekostig nie. Ek sal die wit een koop. Goed, baie dankie. Wat gaan sy koop? 'n vrou kyk na klere in 'n boetiek. Wat gaan sy koop? Die blou romp en die wit romp, ek hou van albei. Ja, die wit romp verkoop goed. Die blou een is 'n bietjie duur. Wel ja, maar dit pas jou. Hm, ek kan nie albei bekostig nie. Ek sal die wit een koop. Goed, baie dankie. 'n man en 'n vrou gesels. Hoeveel mense in totaal kom na die partytjie toe? Die partytjie is môre. Wie kom na die partytjie toe? Twee van ons, twee vriende van my en die onderwyser. Dit maak 5. O, die onderwyser bring sy vrou saam. Heeltemal reg. Hoeveel mense in totaal kom na die partytjie toe? 'n Man en 'n vrou gesels. Hoeveel mense in totaal kom na die partytjie toe? Die partytjie is môre. Wie kom na die partytjie toe? Twee van ons, twee vriende van my en die onderwyser. Dit maak 5. O, die onderwyser bring sy vrou saam. Heeltemal reg. 'n Vrou het 'n bed gekoop. Waar gaan sy dit sit? Hierdie bed is groot. Ja, ek kan dit nie by die deur sit nie. Kom ons sit dit aan die einde van die kamer. Sal ons dit in die middel sit? Nee. Kom ons sê dit in die hoek. Rag, klink goed. Kan jy my help om dit op te lig? Waar gaan sy dit sit? 'n Vrou het 'n bed gekoop. Waar gaan sy dit sit? Hierdie bed is groot. Ja, ek kan dit nie by die deur sit nie. Kom ons sit dit aan die einde van die kamer. Sal ons dit in die middel sit? Nee, kom ons sit dit in die hoek. Reg, klink goed. Kan jy my help om dit op te lig? 'n Man is op soek na 'n verjaarsdaggeskenk vir sy vrou by 'n juwelier. Watter halsnoer gaan hy koop? Kan ek help? Ek is op soek na 'n verjaarsdaggeskenk vir my vrou. Wat sou u voorstel? Wel, wat van hierdie halsnoer? Hm, dit lyk 'n bietjie lank. Wat van hierdie een? Ons het een met 'n blomontwerp en 'n ander een met 'n hart. Ek is op soek na iets 'n bietjie meer gesofistikeerd. Hoeveel kos die parel halsnoer? Dit kos 50 rand. Hm, dit is 'n bietjie te duur. Oké, okay, ek sal die eerste een vat. Seker, hier is dit. Watter halsnoer gaan hy koop? 'n Man is op soek na 'n verjaarsdaggeskenk vir sy vrou by 'n juwelier. Watter halsnoer gaan hy koop? Kan ek help? Ek is op soek na 'n verjaarsdaggeskenk vir my vrou. Wat sou u voorstel? Wel, wat van hierdie halsnoor? Hm. Dit lyk bietjie lank. Wat van hierdie een? Ons het een met 'n blomontwerp en 'n ander een met 'n hart. Ek is op soek na iets 'n bietjie meer gesofistikeerd. Hoeveel kos die parel halsnoor? Dit kos 50 dollar. Hm. Dit is 'n bietjie te duur. OK, ek sal die eerste een vat. Seker, hier is dit. 'n Man en 'n vrou praat oor drukkers in die kantoor. Waar is die ou drukker? Waar moet ek die nuwe drukker sit? Hm. Ek dink ons moet dit sit waar die ou drukker nou is. Maar die ou een werk nog. Ons gaan dit aanhou gebruik. OK. So ons kan die nuwe een nie daar sit nie. Dis 'n jammerte. Dit sou lekker gewees het om die nuwe een in die boekrak langs die deur te hê. Maar daar is net spasie vir een printer. Goed. Ek dink ons moet dit aan die ander kant van die kamer sit. OK. Wat van langs die venster? Dit klink goed. Waar is die ou drukker? 'n Man en 'n vrou praat oor drukkers in die kantoor. Waar is die ou drukker? Waar moet ek die nuwe drukker sit? Hm. Ek dink ons moet dit sit waar die ou drukker nou is. Maar die ou een werk nog. Ons gaan dit aanhou gebruik. OK. So ons kan die nuwe een nie daar sit nie. Dis 'n jammerte. Dit sou lekker gewees het om die nuwe een in die boekrak langs die deur te hê. Maar daar is net spasie vir een printer. Goed. Ek dink ons moet dit aan die ander kant van die kamer sit. OK. Wat van langs die venster? Dit klink goed. 'n Man praat met sy vrou op die telefoon. Wat gaan hy koop? Haai, hey, ek is op pad huis toe. OK. Kan jy 'n paar goed koop op pad huis toe? Seker. Wat moet ek kry? Ons het melk en brood nodig vir ontbyt môre. Melk en brood? OK. Hoeveel bokse melk? 1 sal genoeg wees. OK. Enige iets anders? Hou gou aan. Ek kyk of ons botter het. OK, ons het botter. Reg so. Het ons enige bier oor? Ja, ons het nog 'n bottel oor. OK. So ons hoef nie nog te koop nie. Ja, ons het nog 'n bottel oor. Wat gaan hy koop? 'n Man praat met sy vrou op die telefoon. Wat gaan hy koop? Haai, hey, ek is op pad huis toe. OK. Kan jy 'n paar goed koop op pad huis toe? Seker. Wat moet ek kry? Ons het melk en brood nodig vir ontbyt môre. Melk en brood? OK. Hoeveel bokse melk? Een sal genoeg wees. OK. Enige iets anders? Hou gou aan. Ons kyk of ons botter het. OK, ons het botter. Reg so. Het ons enige bier oor? Ja, ons het nog 'n bottel oor. OK. So ons hoef nie nog te koop nie. Ja, ons het nog 'n bottel oor. Jy luister na die weerberig. Wat is die weervoorspelling? Dit sal 'n sonnige oggend wees. In die middag gaan dit bewolk word en dit sal teen die aand reën. Die reën sal aanhou val deur sdeur die nag tot vroegoggend. Daarna sal die son weer skyn. Wat is die weervoorspelling? Jy luister na die weerberig. Wat is die weervoorspelling? Dit sal 'n sonnige oggend wees. In die middag gaan dit bewolk word en dit sal teen die aand reën. Die reën sal aanhou val deur sdeur die nag tot vroegoggend. Daarna sal die son weer skyn. 'n Man en 'n vrou praat oor die ontwerp van die besigheidsbesigheidskaartjie. Watter ontwerp besluit hulle op? Ons het 'n paar nuwe ontwerpe vir die besigheidskaartjies. Watter een dink jy is die beste? Kom ons kyk. Ek dink die besigheid se naam moet 'n bietjie groter wees. OK, dan moet dit een van hierdie wees. Goed. Ek hou van hierdie omdat die besigheid se naam groot is en aan die bokant. Een van hierdie het spasie vir 'n foto. Wat dink jy? Hm. Ek dink dit maak seker die teks 'n bietjie te klein. Ja, die teks kan dalk 'n bietjie moeilik wees om te lees met die foto. OK, kom ons vat dan die ander een. Watter ontwerp besluit hulle op? 'n Man en 'n vrou praat oor die ontwerp van die besigheidsbesigheidskaartjie. Watter ontwerp besluit hulle op? Ons het 'n paar nuwe ontwerpe vir die besigheidskaartjies. Watter een dink jy is die beste? Kom ons kyk. Ek dink die besigheid se naam moet 'n bietjie groter wees. OK, dan moet dit een van hierdie wees. Goed. Ek hou van hierdie omdat die besigheid se naam groot is en aan die bokant. Een van hierdie het spasie vir 'n foto. Wat dink jy? Hm. Ek dink dit maak seker die teks 'n bietjie te klein. Ja. Die teks kan dalk 'n bietjie moeilik wees om te lees met die foto. Okay, kom ons vad dan die Hey everyone! Welcome to your monthly review, the monthly show on language learning, where you discover new learning strategies, motivational tips, new study tools, resources, and where we show off learners like you speaking the language. That is, if you're brave enough to participate and become language learning famous. All the materials mentioned in this video are available for you right now on our website. Click the link in the description to sign up for your free lifetime account and start speaking in minutes. Okay. Today's topic is how to set achievable language goals and resolutions. Your New Year's resolution solution. So, for those of you that have set a language goal for 2019, what is it? Leave a comment and tell me. And for those of you that laugh at New Year's resolutions because they just don't work, this is for you. Stick around. Today, you're going to learn number 1, the top 3 reasons why language goals fail, and number 2, what you can do to succeed with your resolution. In other words, how to set successful language goals. Let's jump into today's topic. How to set achievable language goals and resolutions. And Speaking of New Year's resolutions, it's almost like a joke nowadays, isn't it? You set a resolution, you try to do it in January. By February, there's no progress and doing it isn't fun anymore. You quit and put it off until many years later when you start regretting all the things you've never done. So, what's the problem with setting resolutions and why do we keep failing? Let's jump into part one the top three reasons why language goals fail. First of all, regardless of what most people say, setting resolutions or goals is a good thing. You have to know where you're going and what you want to achieve, right? Otherwise, you'd spend days, months, years watching YouTube and have nothing to show for all the time you put in. But the problem with most resolutions is it's usually something like I want to master Chinese, I want to lose weight, I want to be fluent in Japanese. People set very big, vague goals. And that's the first reason why resolutions fail. Resolutions fail because they are nonspecific and unmeasurable. What do I mean by that? Take a goal like, I want to be fluent in English, Korean, or Japanese this year. The problem is, that's a very vague goal, right? What do you mean by fluent? And how can you measure how much progress you need to be fluent in the language? You can't. It doesn't tell you anything about how much Japanese you should learn today, tomorrow, or how many minutes of Japanese to speak by month one, by month two, what resources to use, and when to stop and take a rest. So, again, the first reason is resolutions fail because they are nonspecific and unmeasurable. The second reason is New Year's resolutions fail because they're unrealistic. And you might say, but isn't it good to aim for the stars and set huge goals? Sure, it's not bad to want to go far, but if you say, I want to be fluent by September, and you just started learning a language today, it's not impossible, but are you ready to commit yourself to nothing but language learning six to eight hours a day nonstop? If not, you need to be a little more realistic about your goals. The third reason is resolutions fail because there's no action plan. The problem is, you'll still fail even with a specific and realistic goal if you don't know when and how you're going to do it. For example, when will you study? How long will you study for every day? And how will you study? So, resolutions fail for three reasons one, they're nonspecific and unmeasurable, two, they're unrealistic, and three, there's no action plan. Now, how do you set New Year's resolutions and actually succeed? Your goals should be one, specific and measurable, two, realistic, and three, have an action plan. So, the complete opposite of the mistakes most learners usually make. And there are two more rules four, you need to set a deadline. And five, break down your yearly goal into smaller monthly goals. So, how would this work? Let's say my New Year's resolution is to have a 30 minute conversation in Japanese by December 31st, and not, I want to learn Japanese one day. Hopefully. Already, you can see that it's one, specific and measurable. You can measure 30 minutes, right? Two, it's realistic. I'm aiming for 30 minutes, not fluency. There's a clear deadline December 31st. Before we get into the action plan, there's another important part. I break my resolution down into smaller monthly goals. So, let's say my goal is to speak two minutes of Japanese conversation by January 31st, 2019. Again, it's small and measurable, just two minutes. I can time myself and see how far along I am. There's a clear deadline, it's realistic. I'm not looking to master the whole language, just reach the two minute conversation mark. Now, what about your action plan? For that, you just need to answer these questions When will you study? How long will you study every day? Where do you plan to study? How will you study? What's your study schedule? This is the most important part because this tells you when and how to study. So, when will you study? I'll study at 9 p.m. on weekdays, so five days a week. How long will you study every day? I'll study for 15 minutes. Where do you plan to study? I'll study at home, in the living room, on my computer. How will you study? I'll listen to one or two lessons a day to fill up the 15 minutes. What's your study schedule? Monday through Friday for 15 minutes a day. This makes a lot more sense now, doesn't it? Instead of saying, hopefully I'll learn that language someday, and never taking action on your goals, by setting these small, measurable goals, you know what you need to do. Okay, let's recap. To set successful language goals, your goals should be one, specific and measurable, two, realistic, three, have an action plan, four, a deadline, and five, be broken down into small monthly goals. So instead of saying, I want to be fluent in 2019, try, I want to speak 30 minutes of conversation by December 31st, 2019. And then go even smaller and set a small monthly goal. So everyone, it's your turn. Leave a comment and tell me, what's your small, measurable monthly goal? And what's the deadline? Here are some examples you can steal for yourself. Learn 100 words in one month. Speak one minute of your target language in a month. Or do 20 audio lessons in one month. Deadline January 31st. Now, speaking of lessons, here are this month's new lessons and resources. First, the Ultimate Listening Video Master Course. Honest question How sharp are your listening skills? With this video master course, they'll be as sharp as a razor. Download it right now. Next, the Talk About Your Body PDF cheat sheet. With this cheat sheet, you'll learn words for parts of your body in the target language. Then, there's the Most Common Texting Slang word list. If you want to text in the language you're learning, you'll love this. You'll learn how to say LOL and other words in your target language. And finally, the How to Express Quantity vocab list, where you learn how to say if there's a lot, a few, or a little bit of something. Want to speak real Afrikaans from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at AfrikaansPod101.com. A man bestel a pizza per telefoon. Watter pizza gaan ek bestel. Dankie dat jy gebel het. Dit is Pizza Station. Hallo. Kan ek 'n knoffel en tomati pizza krei? A knoffel en tomati pizza. Goed so. Hoe groot? Groot asb. en sny dit asb. in 8 stukke. Sekerlik. Wil u enigiets anders hê? Ja, ek sal 4 stokbroodjies en 2 blikkies coke neem. Goed so. Ons sal dit oor omtrengend 40 minute aflewer. Watter pizza gaan hy bestel? 'n man bestel 'n pizza per telefoon. Watter pizza gaan hy bestel? Dankie dat u gebel het. Dit is Pizza Station. Hallo, kan ek 'n knoffel en tamatie pizza kry? 'n Knoffel en tamatie pizza. Goed so. Hoe groot? Groot asseblief en sny dit asseblief in 8 stukke. Sekerlik. Wil u enigiets anders hê? Ja. Ek sal 4 stok broodjies en 2 blikkies coke neem. Goed so. Ons sal dit oor omtrent 40 minute aflewer. 'n Man bel 'n restaurant. Hoe laat sluit die restaurant? Verskoon my, tot hoe laat bly julle oop? Ons is oop tot 11 na middag, maar die laaste bestelling word teen in die namiddag geneem O goed ek het gedink jy was al reeds toe want dis al laat Ons het vroeër om die namiddag gesluit maar ons het die ure verleng O eksien Maar Sondag sluit die restaurant om 9 namiddag OK ek het dit Hoe laat sluit die restaurant 'n man bel 'n restaurant. Hoe laat sluit die restaurant? Verskoon my, tot hoe laat bly julle oop? Ons is oop tot 11 na middag, maar die laaste bestelling word teen 10 na middag geneem. O, goed. Ek het gedink julle was al reeds toe, want dis al laat. Ons het vroeër om 10 na middag gesluit, maar ons het die ure verleng. W, wow, ek sien. Marsoon da, sluit die restaurant om 9 na middag. OK, ek het dit. 'n Man en sy vrou doen inkopies op die internet. Wanneer sal die stofseyer afgelever word? Ai, hey, wat dink jy van die stofseyer? Ek dink dit lyk goed. Kan jy dit bestel? Ja, ek gaan. Dit sal 3 of 4 dae neem om afgelewer te word. Ons moet die dag kies. Wat van volgende Saterdag? Ons gaan vroeg Saterdagoggend tennis speel. O, dis reg. Dan is Sondag beter? OK. Ek sal dit dan so doen. Hey, moenie vergeet om Vrydag aand vroeg huis toe te kom nie, want ons moet Saterdag vroeg vertrek Ek weet Wanneer sal die stofsyier afgelewer word 'n man en sy vrou doen inkopies op die internet Wanneer sal die stofsyier afgelewer word Hai hey, wat dink jy van die stofsyier Ek dink dit lyk goed Wanneer jy dit bestel? Ja, ek gaan. Dit sal 3 of 4 dae neem om afgelewer te word. Ons moet die dag kies. Wat van volgende Saterdag? Ons gaan vroeg Saterdagoggend tennis speel. O, dis reg. Dan is Sondag beter? OK. Ek sal dit dan so doen. Hey, moenie vergeet om Vrydag aand vroeg huis toe te kom nie, want ons moet Saterdag vroeg vertrek Ek weet 'n man en 'n vrou beplan hulle besigtigingsreis In watter volgorde sal hulle om die dorp loop Watter roetes sal ons môre neem Ek sal hou daarvan om na die museum, die kasteel en die observatorium toe te gaan Ek wil 'n paar aandenkings ook op die pad koop. Die museum is oop van 8 tot 6. Die kasteel is oop van 9 tot 4. Dan lyk dit of die observatorium oop is van 9oggends tot 9saans. Die kasteel het 'n spesiale begeleide toer 2 maal per dag. Dit begin 12 uur die middag en om 2 uur. Ek wil aansluit by een van daardie. Ek dink jy moet daardie toer vooruit bespreek. Kan jy dit nagaan op die internet? Ja. O, die een wat om 12:00 die middag begin is reeds vol bespreek. Sal dit reg wees om die een te bespreek van 2:00? Sekerlik. Ons kan na middagete by daardie een aansluit. Waarheen wil ons dan eers gaan? Die museum of die observatorium? Ek sou graag die naguitsig wou sien. Wat as ons in die kasteel bly tot 4 uur en dan na donker na die observatorium toe gaan? Goeie idee, reg. Laat ons middagete gaan eet by die restaurant binne in die museum. Dan kan ons aandenkings gaan koop voordat die kasteeltour begin. Sekerlik, klink 'n perfekte plan. En watter volgorde sal hulle om die dorp loop? 'n Man en 'n vrou beplan hulle besigtigingsreis. In watter volgorde sal hulle om die dorp loop? Watter roete sal ons môre neem? Ek sal hou daarvan om na die museum, die kasteel en die observatorium toe te gaan. Ek wil 'n paar aandenkings ook op die pad koop. Die museum is oop van 8 tot 6. Die kasteel is oop van 9 tot 4. Dan lyk dit of die observatorium oop is van 9oggends tot 9saans. Die kasteel het 'n spesiale begeleide toer 2 maal per dag. Dit begin 12:00 middag en om 2:00. Ek wil aansluit by een van daardie. Ek dink jy moet daardie toer vooruit bespreek. Kan jy dit nagaan op die internet? Ja. O, die een wat om 12:00 die middag begin is reeds vol bespreek. Sal dit reg wees om die een te bespreek van 2:00? Sekerlik. Ons kan na middagete by daardie een aansluit. Waarheen wil ons dan eers gaan? Die museum of die observatorium? Ek sou graag die naguitsig wou sien. Wat as ons in die kasteel bly tot 4 uur en dan na donker na die observatorium toe gaan? Goeie idee, reg. Laat ons middagete gaan eet by die restaurant binne in die museum. Dan kan ons aandenkings gaan koop voordat die kasteeltour begin. Sekerlik, klink 'n perfekte plan. 'n Vrou sal 'n vriend se woonstel besoek. Wat is haar vriend se woonstelnommer? Ek sien uit na die partytjie van Sondag. Ek ook. Kom asseblief om 12:00. Ja, jou woonstelnommer is 1018. Nie waar nie? Ja, dis reg. My woonstel het twee geboue, oos en wes. My kamer is 1018 van die oosgebou. Ek sien. Bel my asseblief as jy enige vrae het. Ja, ek sal. Dankie. Wat is haar vriend se woonstelnommer? 'n Vrou sal 'n vriend se woonstel besoek. Wat is haar vriend se woonstelnommer? Ek sien uit na die partytjie van Sondag. Ek ook. Kom asseblief om 12:00. Ja, jou woonstelnommer is 1018. Nie waar nie? Ja, dis reg. My woonstel het twee geboue, oos en wes. My kamer is 1018 van die oosgebou. Ek sien Bel my asseblief as jy enige vrae het. Ja, ek sal. Dankie. 'n Man hier 'n paar DVD's. Hoeveel DVD's kan hy hier? Hallo, waarmee kan ek jou help? Ek wil graag hierdie DVD's hier asseblief. Altesaam 3. Jy kan afslag kry as jy 5 huur? Is dit so? Maar ek sal nie baie tyd hê om soveel te kyk nie, so ek sal net 3 neem. Ons het 'n spesiale afslag op die oomblik en jy kan dit 'n week langer hou. Werklik? Goed, laat ek dan nog 2 gaan kry. Hoeveel DVD's het hy hier? 'n Man hier 'n paar DVD's. Hoeveel DVD's kan hy hier? Hallo, waarmee kan ek jou help? Ek wil graag hierdie DVD's hier, asseblief. Altesaam 3. Jy kan afslag kry as jy 5 hier. Is dit so? Maar ek sal nie baie tyd hê om soveel te kyk nie, so ek sal net 3 neem. Ons bied 'n spesiale afslag op die oomblik en jy kan dit 'n week langer hou. Werklik? Goed, laat ek dan nog twee gaan kry. 'n Man en 'n vrou gesels. Naar watter klok kyk hulle en hoe laat is dit? Wiete hoe laat dit is? Ek is jammer, ek het vandag my orlosie vergeet. Ek sien. Ek is bekommerd of ons betyds gaan wees vir die trein. O, daar is 'n klok by die stasie ingang. Goed. O nee, die trein kom oor 5 minute. Dit is die 10uur trein, reg? Ja, ons moet opskit. Na watter klok kyk hulle en hoe laat is dit? 'n man en 'n vrou gesels. Naar watter klok kyk hulle en hoe laat is dit? Weet jy hoe laat dit is? Ek is jammer, ek het vandag my horlosie vergeet. Ek sien, ek is bekommerd of ons betyds gaan wees vir die trein. O, daar is 'n klok by die stasie-ingang. Goed. O nee, die trein kom oor 5 minute. Dit is die 10uur trein, reg? Ja, ons moet opskut. 'n Mankie sê sy sit plek vir sy vlug. Waar is sy sit plek? Het jy enige sitplekke beskikbaar op môre aand se vlug? Net 'n oomlik asseblief. Is dit vir ekonomiese klas? Ja. Dankie vir die wag. Ja. Ons het nog 'n paar sitplekke. O, goed. Ek wil graag 'n gangsitplek hê asseblief. Ek is bevrees al die gangsitplekke is reeds geneem. Ek sien, maar ek wil nie graag in die middel sit nie. Wil u dan 'n venster sitplek neem? Ja, asseblief. Waar is sy sitplek? 'n Man kies sy sitplek vir sy vlug. Waar is sy sitplek? Het jy enige sitplekke beskikbaar op môre aand se vlug? Net 'n oomlik asseblief. Is dit vir ekonomiese klas? Ja. Dankie vir die wag. Ja, ons het nog 'n paar sitplekke. O, goed. Ek wil graag 'n gangsitplek hê asseblief. Egges bevries al die gangs het plekke is red geniem. Ik sien, maar ek wil nie graag in die middel sit nie. Wil jy dan 'n vensterse plek neem? Ja, asblyf. Today we're going to talk about four techniques to help you stop translating in your head and instead start thinking in your target language. This will allow you to have conversations with ease, read smoothly, and better understand native speakers. These are four methods to help you think in a new language. Number one, surround yourself with your target language. This way, you'll be completely immersed in the language. Without realizing it, you'll learn pronunciation, sentence structures, grammar, and new vocabulary. Play music in the background while you're cooking, or have a radio station on while you study. Just use one of our endless podcasts available to you. These are easy to listen to in the background while doing other things. Number two, learn through observation. This is how we all learned our native languages as kids. Words will develop their own meanings that relate better to your target language, rather than meanings that are translated directly. Number three, speak out loud to yourself. Even if you're a little embarrassed, it forces you to listen to how you speak. It makes it much easier to spot simple grammar mistakes. Number four, practice daily. If you practice everything for only one day, you won't retain the information you learned. The brain can realistically only focus for about 30 minutes. So, studying a little every day allows you to absorb better. A man and his vrouw go to the Vater to Wat van die een? Dit het 'n pragtige groot leefkamer. Hm. Ek hou van 'n groot leefkamer, maar ek wil graag 'n parkeerplek ook hê. Kom ons kyk. Wat van hierdie een? Ja, dis pragtig. Sal ons na die een gaan kyk? Wag 'n oomlik. Is die kas nie 'n bietjie te klein nie? Goeie punt. Hm. Dit lyk nie of daar 'n perfekte een is nie. Wag. Wat van hierdie een? Dit het alles wat ons nodig het. Nie waar nie? En die kas is taamlik groot. Kom ons gaan kyk na die een. OK. Watter woonstel gaan hulle na kyk? 'n Man en sy vrou kyk na grondplanne. Watter woonstel gaan hulle na kyk? Wat van die een? Dit is 'n pragtige groot leefkamer. Hmm. Ek hou van 'n groot leefkamer, maar ek wil graag 'n parkeerplek ook hê. Kom ons kyk. Wat van hierdie een? Ja, dis pragtig. Sal ons na die een gaan kyk? Wag 'n oomlik. Is die kas nie 'n bietjie te klein nie? Goeie punt. Hmm. Dit lyk nie of daar 'n perfekte een is nie. Wag, wat van hierdie een? Dit het alles wat ons nodig het. Nie waar nie? En die kasse staanelik groot. Kom ons gaan kyk na die een. OK. 'n Man is besig om 'n bespreking te maak by die hotel. Watter kamer gaan hy in bly? Seaside Hotel, hoe kan ek u help? Hallo. Ek wil graag oorbly vir 'n nag op 22 September. Sekerlik. Een nag op 22 September. Hoeveel mense? 2. Wil u graag 'n rook of nie-rookkamer bespreek, meneer? Nie rook. Die enigste nie-rookkamer wat op die dag beskikbaar is, is 'n kamer met 'n uitsig op die berg. Sal dit u pas, meneer? Wel, ek het eintlik gehoop op 'n kamer met 'n uitsig op die see. Ek is jammer, maar die enigste kamer met 'n uitsig op die see wat beskikbaar is die dag, is 'n rookkamer. Ek sien. Is daar 'n nuwe rook seë uitsig kamer beskikbaar op die 23ste September? Ja, daar is. Goed, ons bly dan die 23ste September oor. Watter kamer gaan hy in bly? 'n Man is besig om 'n bespreking te maak by die hotel. Watter kamer gaan hy in bly? Seaside Hotel. Hoe kan ek u help? Hallo. Ek wil graag oorbly vir 'n nag op 22 September. Sekerlik. Een nag op 22 September. Hoeveel mense? 2. Wil u graag 'n rook of nie-rook kamer bespreek, meneer? Nie-rook. Die enigste nie-rook kamer wat op die dag beskikbaar is, is 'n kamer met 'n uitsig op die berg. Sal dit u pas, meneer? Wel. Ek het eintlik gehoop op 'n kamer met 'n uitsig op die see. Ek is jammer, maar die enigste kamer met 'n uitsig op die see wat beskikbaar is die dag, is 'n rookkamer. Ek sien. Is daar 'n nie-rook see uitsig kamer beskikbaar op die 23ste September? Ja, daar is. Goed, ons bly dan die 23ste September oor. 'n Vrou is besig om met haar haarstylis te praat. Hoe wil sy haar hare verander? Hallo, kan ek jou help? Hi, ek het om 3 ure afspraak. Ag ja. Welkom, mevrou Richa. Volg my asseblief. Wat kan ek vandag vir u doen? Ek wil graag my haarstyl 'n bietjie verander. OK, hoe lank wil jy dit hê? omtrend skouerlengte. OK, en wat van jou kuif? Hou my kuif. Weg uit af of die na die kant toe gekam? 'n Bietjie na die kant toe. Watter kant? Miskien 'n bietjie links van die middel. Goed so. Ons sal begin met 'n shampoo. Volg my asseblief. Hoe wil sy haar hare verander? 'n Vrou is besig om met haar haarstylis te praat. Hoe wil sy haar hare verander? Hallo, kan ek jou help? Hi, ek het om 3 ure afspraak. Ag ja. Welkom mevrou Jha. Volg my asseblief. Wat kan ek vandag vir u doen? Ek wil graag my haarstyl 'n bietjie verander. OK, hoe lank wil jy dit hê? Omtrent skouerlengte. OK. In watter van jou kuif? Hou my kuif. Vrag hy dit af of die na die kant toe gekam? 'n Bietjie na die kant toe. Watter kant? Miskien 'n bietjie links van die middel. Goed so. Ons sal begin met 'n shampoo. Volg my asseblief. 'n Manlike en vroulike student kyk na verskillende werksposisies. Watter werk gaan die vroulike student vooraansoek doen? Hey, wat dink jy van hierdie werk? Die uierlike salaris is redelik hoog. Natuurlik. Die salaris lyk fantasties. Moor kan jy regtig 'n koerant aflewering roete hanteer. Natuurlik, ek is baie goed met fietsry, maar ek is bekommerd oor vroeg opstaan. Wat van hierdie een? Die salaris is nie so hoog nie, maar jy kan 2 tot 3 dae week werk en in die aand begin werk. Ooh, hierdie een. 'n Supermarkkasier. Hm. Val dit sou goed wees om na skool te werk? Die een in die koffiewinkel kan ook goed wees. O ja, ek is mal oor daardie plek. En dis op die pad skool toe. Nie sleg nie, né? Nee? Hm. Watter een moet ek aansoek voor doen? Tussen watter twee moet jy kies? Die koffiewinkel en die koerantafleweringsroete? Ja. Die Solaris van die koerant afleweringroete is regtig fantasties. OK, ek het my besluit gemaak. Ek gaan maar net vroeg moet opstaan. Watter werk gaan die vroulike student vooraansoek doen? 'n Manlike en vroulike student kyk na verskillende werksposisies. Watter werk gaan die vroulike student vooraansoek doen? Hey, wat dink jy van hierdie werk? Die uitsluitlike salaris is redelik hoog. Natuurlik. Die salaris lyk fantasties. Moor kan jy regtig 'n koerant aflewering roete hanteer? Natuurlik, ek is baie goed met fietsry, maar ek is bekommerd oor vroeg opstaan. Wat van hierdie een? Die salaris is nie so hoog nie, maar jy kan 2 tot 3 dae week werk en in die aand begin werk. Ooh, hierdie een. 'n Supermarkkasier. Hm. Val dit sou goed wees om na skool te werk? Die een in die koffiewinkel kan ook goed wees. O ja, ek is mal oor daardie plek. En dis op die pad skool toe. Nie sleg nie, né? Nee? Hm. Watter een moet ek aansoek voordoen? Tussen watter twee moet jy kies? Die koffiewinkel en die koerantafleweringsroete? Ja. Die Solaris van die koerantafleweringroete is regtig fantasties. OK, ek het my besluit gemaak. Ek gaan maar net vroeg moet opstaan. 'n Vrou bel 'n restaurant. By watter tafel het sy middagete geëet? Hello, how can I help? Ek het die rukkie terug daar middagete geëet. En ek dink ek het my sarp daar gelos. Het u 'n sarp by 'n tafel gelos? Onthou u waar u gesit het? Ek sal dit gaan soek. Wel, dit was agter in die restaurant. Het u in die rokers of nie-rokers deel gesit? Die nie-rokers deel. Het u by die toonbank of by die tafel gesit? Ek was by 'n tafel vir 4. Goed so, ek sal gaan kyk. Wag asseblief 'n oomblik. Baie dankie. By watter tafel het sy middagete geëet? 'n Vrou bel 'n restaurant. By watter tafel het sy middagete geëet? Hallo, hoe kan ek help? Ek het by die Rikki terug daar middagete geëet en ek dink ek het my serp daar gelos. Het ie iser by die tafel gelos. Onthou u waar u gesit het? Ek sal dit gaan soek. Wel, dit was agter in die restaurant. Het u in die rokers of nie-rokers deel gesit? Die nie-rokers deel. Het u by die toonbank of by die tafel gesit? Ek was by 'n tafel vir 4. Goed so, ek sal gaan kyk. Wag asseblief 'n oomblik. Baie dankie. 'n Man soek 'n woonstel. Watter woonstel gaan hy kies? Verskoon my, ek soek 'n woonstel in hierdie area. Kan jy my asb lief 'n paar vloerplanne wys? Sekerlik. Is dit vir 'n enkel persoon? Nee, ek gaan saam met my vrou daar woon. Ek wil 'n sitkamer, slaapkamer en 'n studeerkamer hê. Goed, so. Wat van die een? Huis 2 vertrekke plus 'n sitkamer. Maar dit is dalk 'n bietjie raserig omdat dit naby 'n groot pad is. Ek sien. Ek werk gewoonlik van die huis af, dus het ek 'n stil plek nodig en ek sou verkies dat die sitkamer vierkantig is. Wel, wat van die een? Dit is 'n bietjie ver van diestasie af, maar in 'n stil woongebied. Daar is 2 vertrekke en die sitkamer. Maar een van die vertrekke is 'n bietjie smal. Hm, mm, ons sit nie by op meubels nie, daarom is die een dalk genoeg vir ons. Ons kan vir u 'n ander woonstel wys wat twee breë vertrek het, maar dit is baie verder van diestasie af. Nee, dankie. Ek sal graag na die tweede een wat u ee vir my gewys het gaan kyk. Watter woonstel gaan hy kies? 'n Man soek 'n woonstel. Watter woonstel gaan hy kies? Verskoon my, ek soek 'n woonstel in hierdie area. Kan jy my asb lief 'n paar vloerplanne wys? Sekerlik. Is dit vir 'n enkel persoon? Nee, ek gaan saam met my vrou daar woon. Ek wil 'n sitkamer, slaapkamer en 'n studeerkamer hê. Goed, so. Wat van die een? Daar is 2 vertrekke plus 'n sitkamer, maar dit is dalk 'n bietjie raserig omdat dit naby 'n groot pad is. Ek sien. Ek werk gewoonlik van die huis af, dus het ek 'n stil plek nodig en ek sou verkies dat die sitkamer vierkantig is. Wel, wat van die een? Dit is 'n bietjie ver van diestasie af, maar in 'n stil woongebied Daar is twee vertrekke en die sitkamer, maar een van die vertrekke is 'n bietjie smal. Hm, mm, ons sit nie by op meubels nie, daarom is die een dalk genoeg vir ons. Ons kan vir u 'n ander woonstel wys wat twee breë vertrek het, maar dit is baie verder van die stasie af. Nee, dankie. Ek sal graag na die tweede een wat u ee vir my gewys het gaan kyk. 'n Vrou vra oor die sirkulasiestelsel van materiaal by die biblioteek. Hoeveel materiaal leen hulle op 'n slag uit? Verskoon my, kan jy vir my wys hoe om boeke uit te neem? Is dit die eerste keer dat jy hierdie biblioteek gebruik? Ja. Nou ja, laat ek vir jou die reëls verduidelik. In hierdie biblioteek kan jy tot 6 boeke en 5 CD's of DVD's per persoon leen, maar jy mag altesaam hoogstens 10 items leen. Die leentydperk is 2 weke en as jy dit wil verleng, moet jy dit asseblief hernie voor dit verval. Kan ek ook tydskrifte en koerante leen? Jy kan nie koerante leen nie, maar tydskrifte is beskikbaar, net nie die jongste nommer nie. Kan ek dit per pos terug gestuur. Ons kan dit nie aanvaar as dit per pos teruggestuur word nie. Kom asseblief na hierdie biblioteek om dit terug te gee. Na ure kan jy dit in die teruggee boks langs die ingang sit. Maar moenie die teruggee boks gebruik as jou boek laat is nie. Ek sien. Baie dankie. Hoeveel materiaal leen hulle op 'n slag uit? 'n Vrou vra oor die sirkulasiestelsel van materiaal by die biblioteek. Hoeveel materiaal leen hulle op 'n slag uit? Verskoon my, kan jy vir my wys hoe om boeke uit te neem? Is dit die eerste keer dat jy hierdie biblioteek gebruik? Ja. Nou ja, laat ek vir jou die reëls verduidelik. En hierdie biblioteek kan jy tot 6 boeke en 5 CD's of DVD's per persoon leen. Maar jy mag altesaam hoogstens 10 items leen. Die leentydperk is 2 weke en as jy dit wil verleng, moet jy dit asseblief hernie voor dit verval. Kan ek ook tydskrifte en koerante leen? Jy kan nie koerante leen nie, maar tydskrifte is beskikbaar, net nie die jongste nommer nie. Kan ek dit per pos teruggestuur. Ons kan dit nie aanvaar as dit per pos teruggestuur word nie. Kom asseblief na hierdie biblioteek om dit terug te gee. Na ure kan jy dit in die teruggee boks langs die ingang sit, maar moenie die teruggee boks gebruik as jou boek laat is nie. Ek sien. Baie dankie. 'n Man kry sy reisversekeringsplan. Watter plan gaan hy aanvaar? Watter soet reis is dit die keer? Die hoofdoel is skubaduik. Aangesien ek my eie toerusting gaan saambring, is ek bekommerd dat dit gesteel sal word terwyl ek reis. Ek sien diefstalversekering is ingesluit by enige plan wat ons het, maar aangesien toerusting vir skubaduik 'n spesifieke soort bagasie is, kan net plan A dit de dek of Ek kan 'n spesiale kontrak oor die scuba duik toerusting by die ander planne voeg. Plan A is die te reg. Wat is die verskil tussen plan B en C? OK. As u byvoorbeeld oor C in 'n hospitaal beland, dek plan B vliegkaartjies vir u gesin om u te besoek. Plan C doen dit nie. Ek sien As ek die spesiale kontrak vir scuba duik toerusting by plan B of C voeg, sal dit duurder as plan A wees. Dit sou plan B 'n bietjie duurder maak, maar plan C 'n bietjie goedkoper. OK, so terloops is daar 'n plan wat goedkoper is as plan C? Ja, ons het plan D, maar die een dek nie verblyf koste in geval u vlug vertraag of gekanselleer word nie. Daarom beveel ons nie hierdie plan aan nie. Ek sien. Ek stem saam dat ek daardie dekking nodig het, maar ek dink nie ek het die dekking vir my gesin se vliegkaartjies nodig nie. Daarom sal ek hierdie plan neem met die spesiale kontrak bygevoeg. Watter plan gaan hy aanvaar? 'n man kry sy reisversekeringsplan. Watter plan gaan hy aanvaar? Watter soort reis is dit die keer? Die hoofdoel is skubaduiik. Aangesien ek my eie toerusting gaan saambring, is ek bekommerd dat dit gesteel sal word terwyl ek reis. Ek sien diefstalversekering is ingesluit by enige plan wat ons het, maar aangesien Toeristing vir Skoobe Dyk 'n spesifieke soort begasie is, kan net plan A dit de dek of u kan 'n spesiale kontrak oor die Skoobe Dyk toerusting by die ander planne voeg. Plan A is dit dis reg. Wat is die verskil tussen plan B en C? OK. As u byvoorbeeld oor C in 'n hospitaal beland Dek plan B vliegkaartjies vir u gesin om u te besoek. Plan C doen dit nie. Ek sien, as ek die spesiale kontrak vir Scuba Dyk Toeristing by plan B of C voeg, sal dit duurder as plan A wees. Dit sou plan B 'n bietjie duurder maak, maar plan C 'n bietjie goedkoper. OK, so terloops is daar 'n plan wat goedkoper is as plan C? Ja. Ons het plan D, maar die een dek nie verblyf koste in geval u vlug vertraag of gekanselleer word nie. Daarom beveel ons nie hierdie plan aan nie. Ek sien. Ek stem saam dat ek daardie dekking nodig het, maar ek dink nie ek het die dekking vir my gesin se vliegkaartjies nodig nie. Daarom sal ek hierdie plan neem met die spesiale kontrak bygevoeg. 'n man en 'n vrou gesels terwyl hulle kyk na 'n foto. Watter een is die vrou se jonger broer? Ek het gehoor jy het 'n tweelingbroer. Ek het dit nie geweet nie. Ja, maar mense sê ons lyk nie na mekaar nie. sien, my broer is in hierdie foto, maar kan jy sê watter een is hy? Wel Ek sien nie enige iemand wat lyk soos jy nie. Dalk hierdie een met die kep? Nee, nie daardie een nie. Hy het swart hare, net soos myne. Wel, dan hierdie lang een? Nee, hy is nie so lank nie. Ek kan hom steeds nie vind nie. Julle lyk regtig nie na mekaar nie. Ek weet. Dalk maak die bril dit moeiliker. Bril? Dan hierdie een, tweede van links. Jy het dit. Lyk ek soos hy? Nee, nie regtig nie. Watter een is die vrou se jonger broer? 'n Man en 'n vrou gesels terwyl hulle kyk na 'n foto. Watter een is die vrou se jonger broer? Ek het gehoor jy het 'n tweelingbroer. Ek het dit nie geweet nie. Ja, maar mense sê ons lyk nie na mekaar nie. sien, my broer is in hierdie foto, maar kan jy sê watter een is hy? Wel, ek sien nie enige iemand wat lyk soos jy nie. Dalk hierdie een met die kap? Nee, nie daardie een nie. Hy het swart hare, net soos myne. Wel, dan hier die lang een? Nee, hy is nie so lank nie. Ek kan hom steeds nie vind nie. Jy lyk regtig nie na mekaar nie. Ek weet. Dalk maak die bril dit moeiliker. Bril? Dan hierdie een, tweede van links. Jy het dit. Lyk like ek soos hy? Nee, nie regtig nie. 'n Man en 'n vrou gesels terwyl hulle kyk na 'n meningspeiling oor kinders se gunsteling vakke. Watter grafiek toon die resultate vir 15-jarige kinders? Haai, kyk na hierdie artikel. Dis oor die drie gewildste vakke onder 10-jarige en 15-jarige kinders. Laat ek sien. O, liggaamlike opvoeding is bo aan die lys van die 10-jariges. Liggaamlike opvoeding is steeds gewild, alhoewel ek gehoor het dat kinders deesdae minder tyd spandeer aan sport. Ja, en musiek het tweede gekom. Ja, die gewildste vak onder die 15-jarige kinders is geskiedenis. Wanneer jy 15 word, begin jy belangstel in ander vakke as toe jy 10 jaar oud was. Reg. O, politiek het tweede gekom, inligtingstegnologie was in die derde plek. Maar dit was nie eens 'n skoolvak toe ons so oud was nie. So terloops, wat was die derde gewildste vak onder 10-jarige kinders? Laat ons sien. O, dit was kuns. Ek wonder of hulle deesdae goed ontwerp Met behulp van rekenaar sagteware Watter grafiek toon die resultate vir 15-jarige kinders? 'n Man en 'n vrou gesels terwyl hulle kyk na 'n meningspeiling oor kinders se gunsteling vakke. Watter grafiek toon die resultate vir 15-jarige kinders. Haai, kyk na hierdie artikel. Dis oor die drie gewildste vakke onder 10-jarige en 15-jarige kinders. Laat ek sien. O, liggaamlike opvoeding is bo aan die lys van die 10-jariges. Liggaamlike opvoeding is steeds gewild, alhoewel ek gehoor het dat kinders deesdae minder tyd spandeer aan sport. Ja, en musiek het tweede gekom. Ja, die gewildste vak onder die 15-jarige kinders is geskiedenis. Wanneer jy 15 word, begin jy belangstel in ander vakke as toe jy 10 jaar oud was. Reg. O, politiek het tweede gekom, inligtingstegnologie was in die derde plek. Maar dit was nie eens 'n skoolvak toe ons so oud was nie. So terloops, wat was die derde gewildste vak onder 10-jarige kinders? laat ons sien. O, dit was kuns. Ek wonder of hulle deesdae goed ontwerp met behulp van rekenaar sagteware. Die TV saai 'n weervoorspelling uit. Wat is die weervoorspelling vir die komende week? Hier is die weervoorspelling vir die komende week. In die eerste helfte van die week sal baie dae oor die algemeen sonnig wees, alhoewel dit dalk bewolk kan wees van tyd tot tyd. In die tweede helfte van die week sal die wolke waarskynlik versprei en dit sal reën in sommige plekke. In die middel van die week, wanneer die weer begin versleg, sal daar 'n paar storms wees. Die maksimum temperatuur sal dieselfde wees as die gemiddelde jaar en dit sal styg tot omtrent 20 grade in die eerste helfte van die week. Maar later in die week sal dit laer wees as die gemiddelde jaar en dit sal daal van 18 grade tot 15 grade. Die minimum temperatuur sal voortgaan om 7 tot 8 grade te wees wat eet wat laer is as normaal môre sal 'n sonnige son-dag wees en dit sal perfekte weer vir 'n vakansie wees wat is die weervoorspelling vir die komende week die tv saai 'n weervoorspelling uit Wat is die weervoorspelling vir die komende week? Hier is die weervoorspelling vir die komende week. In die eerste helfte van die week sal baie dae oor die algemeen sonnig wees, alhoewel dit dalk bewolk kan wees van tyd tot tyd. In die tweede helfte van die week sal die wolke waarskynlik versprei en dit sal reën in sommige plekke in die middel van die week wanneer die weer begin versleg sal daar 'n paar storms wees die maksimum temperatuur sal dieselfde wees as die gemiddelde jaar en dit sal styg tot omtrent 20 grade in die eerste helfte van die week maar later in die week sal dit laer wees as die gemiddelde jaar in dit sal daal van 18 grade tot 15 grade. Die minimum temperatuur sal voortgaan om 7 tot 8 grade te wees wat ietwat laer is as normaal. Môre sal 'n sonnige Sondag wees en dit sal perfekte weer vir 'n vakansie wees. 'n Afleweringspersoon praat met 'n ontvangsdame. Wat sal die afleweringspersoon volgende doen? Kies die verkeerde antwoord. Hallo, ek het 'n aflewering vir menslike hulpbronne en die rekeninge afdelings. Dankie. Beide is op die 4de vloer. Ek sien, ek moet ook iets optel by die verkope afdeling. Die verkope afdeling het die 1ste en 2de divisie. Watter een is dit? Laat ek sien. Dis die tweede divisie. Die verkope, tweede divisie is op die tweede vloer. Daar is 'n interkom by die ingang, so skakel asseblief die persoon na wie jy soek. Ek sien. Kan ek daar die hisbak gebruik om boontoe te gaan? Ek is so jammer, maar daardie hisbak is tans buite werking vir 'n veiligheidsinspeksie. Hier jy om om die trappe aan daardie kant te gebruik? Glad nie. Baie dankie. Wat sal die afleweringspersoon volgende doen? Kies die verkeerde antwoord. 'n Afleweringspersoon praat met 'n ontvangsdame. Wat sal die afleweringspersoon volgende doen? Kies die verkeerde antwoord. Hallo, ek het 'n aflewering vir menslike hulpbronne en die rekeninge afdelings. Dankie. Beide is op die 4de vloer. Ek sien, ek moet ook iets optel by die verkoopsafdeling. Die verkoopsafdeling het die 1ste en 2de divisie. Watter een is dit? Laat ek sien. Dis die tweede divisie. Die verkope, tweede divisie is op die tweede vloer. Daar is 'n interkom by die ingang, so skakel asseblief die persoon na wie jy soek. Ek sien. Kan ek daar die hisbak gebruik om boontoe te gaan? Ek is so jammer, maar daardie hisbak is tans buite werking vir 'n veiligheidsinspeksie. Hier jy om om die trappe aan daardie kant te gebruik? Glad nie. Baie dankie. Want to speak real Afrikaans from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at afrikanspod101.com. 'n Man gee verslag van sy Matsukipay se verkoopprestasie op 'n vergadering. Watter twee grafieke gebruik hy vir die aanbieding? Kyk asseblief na die volgestek. Die grafiek links toon die maatskappy se verkope oor die laaste 3 jaar en die verkope voorspelling vir die huidige jaar. Die grafiek aan die regterkant wys die maandelikse uiteensetting in verkope tot Oktober van hierdie jaar. Kyk nou asseblief na die linker grafiek. Dit wys dat verkope steeds toeneem die laaste 3 jaar. En as ons ons verkope aanhou verhoog, sal die totale verkope die jaar 'n verhoging wys in vergelyking met die verkope van die vorige jaar. Volgende. Kyk asseblief na die grafiek aan die regterkant. Die regter grafiek wys dat die veldtogte wat ons in April en Augustus gehou het, redelik effektief was. Ek sien, maar die verkope het afgeneem in Mei en September na die veldtogte. Ja, maar die tipe stuiting is onvermydelik. Ek verwag hy totale verkope vir die jaar 'n Verhoging sal wys in vergelyking met die verkope van vorige jaar. Watter twee grafieke gebruik hy vir die aanbieding? 'n Man gee verslag van sy Matsukipayse verkoopprestasie op 'n vergadering. Watter twee grafieke gebruik hy vir die aanbieding? Kyk asseblief na die volgestuk. Die grafiek links Toe in die maatskappy se verkope oor die laaste 3 jaar en die verkope voorspelling vir die huidige jaar. Die grafiek aan die regterkant wys die maandelikse uiteensetting in verkope tot Oktober van hierdie jaar. Kyk nou asseblief na die linker grafiek. Dit wys dat verkope steeds toeneem die laaste 3 jaar. En as ons ons verkope aanhou verhoog, sal die totale verkope die jaar 'n verhoging wys in vergelyking met die verkope van die vorige jaar. Volgende. Kyk asseblief na die grafiek aan die regterkant. Die regter grafiek wys dat die veldtogte wat ons in April en Augustus gehou het, redelik effektief was. Ek sien, maar die verkope het afgeneem in Mei en September na die veldtogte. Ja, modder tipe stuiting is onvermydelik. Ek verwag ter totaal verkope vir die jaar 'n Verhoging sal wys in vergelyking met die verkope van vorige jaar. 'n Man sluit aan by 'n sportklub en kry inligting oor die beleid. Watter tipe lidmaatskap sal hy kies? Laat ek begin deur ons klub se verskillende lidmaatskap opsies, soos beskryf in hierdie brosjure, te verduidelik. Gewone lede kan die gimnasium en die swembad enige dag van die week gebruik. Ons bied ook vroegoggend lidmaatskap waar mense ons fasiliteite net vroeg in die oggend kan gebruik en aandlidmaatskap vir mense wat net in die aand wil kom. Wat is die ure vir vroegoggend lede? Vroegoggend lede kan die fasiliteite gebruik van 6:00 tot 10:00 in die oggend. In aandlede kan jy fasiliteite gebruik van 6:00 tot 11:00 in die aand. Ek sien. So vroegoggendlede kan die fasiliteite gebruik op wat werk toe. Presies. Die vroegoggend tipe is populêr onder mense met 9 tot 5 werke. Ons bied ook lidmaatskappe net vir die gimnasium of net vir die swembad as jy net een van die wil gebruik. Ek wil graag die gimnasium en die swembad gebruik. Ek dink ek sal die gimnasium gebruik vroeg in die oggend voordat ek werk toe gaan op wekdae en die swembad gebruik op naweke. Het u 'n lidmaatskap vir vroegoggend wekdae, maar vol daar op naweke? Jammer meneer, maar ons het nie so 'n tipe lidmaatskap nie. OK. Ek dink nie ek kan in die naweek so vroeg opstaan nie. So ek sal die lidmaatskap opskies. Watter tipe lidmaatskap sal hy kies? 'n Man sluit aan by 'n sportklub en kry inligting oor die beleid. Watter tipe lidmaatskap sal hy kies? Laat ek begin deur ons klub se verskillende lidmaatskap opsies, soos beskryf in hierdie brosjure, te verduidelik. Gewone lede kan die gimnasium en die swembad enige dag van die week gebruik. Ons bied ook vroegoggend lidmaatskap waar mense ons fasiliteite net vroeg in die oggend kan gebruik en aandlidmaatskap vir mense wat net in die aand wil kom. Wat is die ure vir vroegoggendlede? Vroegoggendlede kan die fasiliteite gebruik van 6:00 tot 10:00 in die oggend en aandlede kan die fasiliteite gebruik van 6:00 tot 11:00 in die aand. Ek sien So vroegoggendlede kan die fasiliteite gebruik op wat werk toe. Presies. Die vroegoggend tipe is populêr onder mense met 9 tot 5 werke. Ons bied ook lidmaatskappe net vir die gimnasium of net vir die swembad as jy net een van die wil gebruik. Ek wil graag dit gimnasium en die swembad gebruik. Ek dink ek sal die gimnasium gebruik vroeg in die oggend voordat ek werk toe gaan op wekdae en die swembad gebruik op naweke. Het u 'n lidmaatskap vir vroegoggend weksdae, maar vol daarop naweke? Jammer meneer, maar ons het nie so 'n tipe lidmaatskap nie. OK. Ek dink nie ek kan in die naweke so vroeg opstaan nie, so ek sal die lidmaatskap opsie kies. 'n Vrou praat met 'n man wat vir 'n uitgekontrakteerde drukwerkmaatskappy werk oor 'n brosjure vir 'n nuwe produk. Wanneer is die sperdatum vir die eerste ontwerpkonsep vir die brosjure? Ons het besluit om die nuwe produk 15 Oktober van stapel te stuur en ons wil u graag vra om die brosjure te maak. Baie dankie. Ons is beslis opgewonde om te help met hierdie projek. Kan u ons 'n bietjie meer vertel oor die skedule? Wanneer het u alles nodig? Wel Met in agneming van die tyd wat ons nodig het vir die druk, wil ons graag die projedus hê teen die einde van September. Sou dit vir u moontlik wees om ons eerste ontwerp teen middel Augustus te gee? Wel, ons wil graag 3 ontwerp opsies gee vir die aanvanklike konsep. En dan kies u die beste vir u konsep. Dan maak ons die finale ontwerp gebaseer op u keuse. Sou dit sal baie nuttig wees as u 2 meer weke gee om voor te berei op die stadium. Hm, oké. Okay. Miskien sal 'n maand genoeg wees om een van die onderwerpe wat u gemaak het te kies en om te besluit op die uiteindelike onderwerp. Oké, okay, ons gaan op u reken. U is in goeie hande. Ons ontwerpspan is die beste. Baie dankie. Wanneer is die sperdatum vir die eerste ontwerpkonsep vir die brosjure? 'n Vrou praat met 'n man wat vir 'n uitgekontrakteerde drukwerkmaatskappy werk oor 'n brosjure vir 'n nuwe produk. Wanneer is die sperdatum vir die eerste ontwerpkonsep vir die brosjure? Ons het besluit om die nuwe produk 15 Oktober van stapel te stuur. En ons wil u graag vra om die brosjure te maak. Baie dankie. Ons is beslis opgewonde om te help met hierdie projek. Kan u ons 'n bietjie meer vertel oor die skedule? Wanneer het u alles nodig? Wel, met 'n agneming van die tyd wat ons nodig het vir die druk, wil ons graag die brosjures hê teen die einde van September. Sou dit vir u moontlik wees om ons eerste ontwerp teen middel Augustus te gee? Wel, Ons wil graag 3 ontwerpopsies gee vir die aanvanklike konsep. En dan kies u die beste vir u konsep. Dan maak ons die finale ontwerp gebaseer op u keuse. So dit sal baie nuttig wees as u 2 meer weke gee om voor te berei op die stadium. Hm, oké. Okay. Miskien sal 'n maand genoeg wees om een van die onderwerpe wat u gemaak het te kies en om te besluit op die uiteindelike onderwerp. OK, ons gaan op u e reken. U e is in goeie hande. Ons ontwerpspan is die beste. Baie dankie. 'n Vrou bel op die telefoon om kaartjies te reserveer vir 'n opvoering. Watter twee sitplekke het sy gereserveer? Hallo, dit is Blackfriars Playhouse. Kan ek help? Ek wil graag 2 kaartjies reserveer vir King Lear om 5:30 vanaand. Is daar nog enige sitplekke beskikbaar? Ons het nog 'n paar sitplekke beskikbaar, maar ongelukkig geen langs mekaar nie. As jy nie omgee nie, kan ons twee aparte sitplekke bespreek. OK, ons gee nie om nie. Het u enige spesifieke voorkeure? Wel, het u enige gang sitplekke? Ja. Ons het een gangsitplek aan die linkerkant van die middelste deel. En regs daarvan, 3 sitplekke verder, het ons nog 'n vry sitplek. Aan die kant. OK. Reserveer asseblief die gangsitplek. Sekerlik. Wat van die ander een? Het u enige sitplekke naby die middel? Die enigste middel sitplekke wat ons beskikbaar het, is van die eerste ry tot die derde ry. Ek is nie regtig mal daaroor as die akteurs op my spoeg en so aan nie. Die kamer is relatief klein. Ek dink u kan van die opvoering geniet, selfs van die einde van die ry aan die kant. Regtig? Dan neem ek die een wat jy oor gepraat het voorheen, aan die linkerkant. Watter 2 sitplekke het sy gereserveer? 'n Vrou bel op die telefoon om kaartjies te reserveer vir 'n opvoering. Watter 2 sitplekke het sy gereserveer? Hallo, dit is Blackfriars Playhouse. Kan ek u help? Ek wil graag 2 kaartjies reserveer vir King Lear om 5:30 vanaand. Is daar nog enige sitplekke beskikbaar? Ons het nog 'n paar sitplekke beskikbaar, maar ongelukkig geen langs mekaar nie. As hy nie omgee nie, kan ons twee aparte sitplekke bespreek. OK, ons gee nie om nie. Het u enige spesifieke voorkeure? Wel, het u enige gangsitplekke? Ja. Ons het een gangsitplek aan die linkerkant van die middelste deel. En regs daarvan, 3 sitplekke verder, het ons nog 'n vry sitplek. Aan die kant. OK. Reserveer asseblief die gangsitplek. Sekerlik. Wat van die ander een? Het u enige sitplekke naby die middel? Die enigste middelsitplekke wat ons beskikbaar het, is van die eerste ry tot die derde ry. Ek is nie regtig mal daaroor as die akteurs op my spoeg en so aan nie. Die kamer is relatief klein. Ek dink u kan van die opvoering geniet, selfs van die einde van die ry aan die kant. Regtig? Dan neem ek die een wat jy oorgepraat het voorheen, aan die linkerkant. 'n man en 'n vrou kies 'n hotel. Watter hotel gaan hulle kies? Ons moet besluit op die hotel vir ons reis volgende maand. Goed so, kom ons kyk op die internet. Die Ocean Hotel is naby die strand. Dit sê R120 per nag per persoon en jy kry 'n buffet ontbyt. Wat van die Pine Hotel? Dit's 80 dollar per nag. Ek wil nie te veel geld aan akkommodasie uitgee nie. Hm. Maar die Pine Hotel is ver van die strand en die middestad af. En dit sê jy moet betaal vir Wi-Fi. Wat van die Sunrise Hotel? Dit kos gewoonlik 140 dollar per nag, maar nou is daar 'n promosie en ons kan een nag daar bly vir 90 dollar. Dit is tussen die strand en die middestad. En dit het gratis wifi. Klink goed. O, wag. Dit sê die aanbod is net vir volgende week. O, ek het dit nie gesien nie. Wat dan van die plek die Royal Hotel? Dis in die middel van die middestad en dit kos 100 dollar per nag. Die kamer lyk nie so mooi nie, maar hulle het gratis wifi. Goed dan. Kom ons bespreek die hotel. O, dis reeds vol bespreek. Ag nee. Dan dink ek die eerste een is die beste. Is dit vol? Nee, dis nie. Wonderlik. Watter hotel gaan hulle kies? 'n Man en 'n vrou kies 'n hotel. Watter hotel gaan hulle kies? Ons moet besluit op die hotel vir ons reis volgende maand. Goed so, kom ons kyk op die internet. Die Ocean Hotel is naby die strand. Dit sê R120 per nag per persoon en jy kry 'n buffet ontbyt. Wat van die Pine Hotel? Dit is R80 per nag. Ek wil nie te veel geld aan akkommodasie uitgee nie. Hm. Maar die Pine Hotel is ver van die strand en die middestad af. En dit sê jy moet betaal vir Wi-Fi. Wat van die Sunrise Hotel? Dit kos gewoonlik 140 dollar per nag, maar nou is daar 'n promosie en ons kan een nag daar bly vir 90 dollar. Dit is tussen die strand en die middestad en dit het gratis Wi-Fi. Klink goed. O, wag. Dit sê die aanbod is net vir volgende week. O, ek het dit nie gesien nie. Wat dan van die plek die Royal Hotel? Dis in die middel van die middestad en dit kos 100 dollar per nag. Die kamer lyk nie so mooi nie, maar hulle het gratis Wi-Fi. Goed dan, kom ons bespreek die hotel. O, dit is reeds vol bespreek. Ag nee. Dan dink ek die eerste een is die beste. Is dit vol? Nee, dis nie. Wonderlik. 'n Man en 'n vrou praat oor die uitleg van die vergaderinglokaal. Hoe gaan hulle die tafels rangskik? Kom ons rangskik die tafels vir môre se vergadering. Goed so. Moet ons al die tafels in die middel van die vertrek sit? sodat almal rondom dit sit en na mekaar kyk? Nee, daar gaan eers 'n groepsessie wees. Kom ons deel dan die tafels in 4 groepe. 4 mense sal in elke groep sit. Goed so. En ek sal 'n paar aantekeningboeke en penne op elke tafel sit. Dankie. En ons sal 'n kort verduideliking hê wat 'n projektor gebruik voor die sessie begin. Ons te projektor hier nodig. Goed so. Ons gaan ook 'n witbord gebruik. Nie waar nie? Kan ons die witbord langs die skerm sit? Wel, wat waarvan is ons die witbord aan die teenoorgestelde kant as die skerm sit. Kom ons sit dit agter in die vertrek. Ek sien. En dan hom alles na die vergadering terug te bring. Sit twee tafels bymekaar en pak hulle in vier rye. Hoe gaan hulle die tafels rangskik? 'n man en 'n vrou praat oor die uitleg van die vergaderinglokaal. Hoe gaan hulle die tafels rangskik? Kom ons rangskik die tafels vir môre se vergadering. Goed so. Moet ons al die tafels in die middel van die vertrek sit sodat almal rondom dit sit en na mekaar kyk? Nee, daar gaan eers 'n groepsessie wees. Kom ons deel dan die tafels in 4 groepe. 4 mense sal in elke groep sit. Goed so. En ek sal 'n paar aantekeningboeke en penne op elke tafel sit. Dankie. En ons sal 'n kort verduideliking hê wat 'n projektor gebruik voor die sessie begin. Ons het 'n projektor hier nodig. Goed so. Ons gaan ook 'n witbord gebruik. Nie waar nie? Kan ons die witbord langs die skerm sit? Wel, wat waarvan is ons die witbord aan die teenoorgestelde kant as die skerm sit? Kom ons sit dit agter in die vertrek. Ek sien. En om alles na die vergadering terug te bring, sit twee tafels bymekaar en pak hulle in vier rye. 'n Vrou vra 'n man in 'n besoeker sentrum hoe om by die lughawe te kom. Waarheen sal sy volgende gaan? Verskoon my. Ek wil na die lughawe toe gaan. Kan jy vir my sê hoe om daar te kom asseblief? Sekerlik. Daar's 'n paar maniere om daar te kom. As jy busnommer 1 gebruik, neem dit omtrent 1 en 'n half uur om by die ligghawe te kom, maar dit is die goedkoopste. As jy busnommer 2 gebruik, neem dit omtrent 50 minute omdat dit nader en stop nie, maar dit vertrek 1 keer per uur. Dis 'n bietjie dierder. Ek sien. Wat van huurmotors? Ja. Daar is 'n hier motorhalte voor hierdie besoeker sentrum en dit neem omtrent 'n uur. Maar dit gaan baie duurder wees as die busse omdat hulle op die snelweg ry en ekstra geld vra vir groot bagasie. O, ek het dit nie verwag nie. Dis te duur vir my. Terloops, het jy enigiets by die shopping plaza gekoop terwyl jy hier was? Hulle bied 'n gratis vervoerdiens van die plaza na die lughawe vir klante wat iets daar gekoop het. Sjoe. Ek het dit nie geweet nie. Ek het nog nie, maar ek sou in elk geval aandenkings gekoop het. Dan kan jy dit gebruik. Waarheen sal sy volgende gaan? 'n Vrou vra 'n man in 'n besoeker sentrum hoe om by die lughawe te kom. Waarheen sal sy volgende gaan? Verskoon my. Ek wil na die lighawe toe gaan. Kan jy vir my sê hoe om daar te kom asseblief? Sekerlik. Daar's 'n paar maniere om daar te kom. As jy busnommer 1 gebruik, neem dit omtrent 1 en 'n half uur om by die lighawe te kom, maar dit is die goedkoopste. As jy busnommer 2 gebruik, neem dit omtrent 50 minute omdat dit nêrens stop nie maar dit vertrek 1 keer per uur. Dis 'n bietjie dierder. Ek sien. Wat van huurmotors? Ja, daar is 'n huurmotorhalte hier voor hierdie besoekersentrum en dit neem omtrent 'n uur. Maar dit gaan baie dierder wees as die busse omdat hulle op die snelweg ry en ekstra geld vra vir groot bagasie. O, ek het dit nie verwag nie. Dis dit duur vir my? Terloops, het jy enigiets by die shopping plaza gekoop terwyl jy hier was? Hulle bied 'n gratis vervoerdiens van die plaza na die lughawe vir klante wat iets daar gekoop het. Sjoe! Ek het dit nie geweet nie. Ek het nog nie, maar ek sou in elk geval aandenkings gekoop het. Dan kan jy dit gebruik. Want to speak real Afrikaans from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at afrikanspod101.com. 'n vrou doen verslag by haar baas oor die resultate van die vraelys. Watter grafiek verteenwoordig die werknemers van tak P? Verlede week het ons 200 werknemers gevra om 'n vraelys in te vul oor hulle fiksheidsgewoontes. Die vraag was oor hoeveel uur hulle per week oefen. En hier is die resultaat. Het jy die resultate van tak A en B afsonderlik uitgewerk? Ja, en ons het vier opsies gehad: minder as 'n uur, ongeveer 1 tot 2 uur, ongeveer 3 tot 5 uur en 6 uur of meer. Albei takke het ongeveer 1 tot 2 uur die meeste geantwoord. Dit lyk asof hulle een keer per week oefen. Ja. Die tweede grootste opsie was ongeveer 3 tot 5 uur vir tak A, maar minder as 'n uur vir tak B. Hm, mm, nie eers 10% van die werknemers by tak B oefen meer as 6 uur nie. Dis reg. Daarom het ek daaraan gedink om 'n sportgeleentheid aan te bied waaraan enige iemand kan deelneem. Dis 'n goeie idee. Dit sal werknemers 'n goeie geleentheid gee om mekaar te ontmoet. Ek laat dit aan jou oor. Goed so. Ek sal my bes doen. Watter grafiek verteenwoordig die werknemers van tak P? 'n Vrou doen verslag by haar baas oor die resultate van die vraelyste. Watter grafiek verteenwoordig die werknemers van tak P? Verlede week het ons 200 werknemers gevra om 'n vraelys in te vul oor hulle fiksheidsgewoontes. Die vraag was oor hoeveel uur hulle per week oefen en hier is die resultaat. Het jy die resultate van tak A en B afsonderlik uitgewerk? Ja. En ons het 4 opsies gehad: minder as 'n uur, ongeveer 1 tot 2 uur, ongeveer 3 tot 5 uur en 6 uur of meer. Albei takke het ongeveer 1 tot 2 uur die meeste geantwoord. Dit lyk asof hulle 1 keer per week oefen. Ja, die tweede grootste opsie was ongeveer 3 tot 5 uur vir tak A, maar minder as 'n uur vir tak B. Hmm, nee, eers 10% van die werknemers by Tak B oefen meer as 6 uur nie. Dis reg. Daarom het ek daaraan gedink om 'n sportgeleentheid aan te bied waaraan enige iemand kan deelneem. Dis 'n goeie idee. Dit sal werknemers 'n goeie geleentheid gee om mekaar te ontmoet. Ek laat dit aan jou oor. Goed so. Ek sal my bes doen. 'n Manlike student en 'n vroulike student praat oor vrywilligersbedrywighede. Aan watter bedrywighede gaan hulle deelneem? Ek het gehoor ons gaan in hierdie klas by 'n vrywilligersbedrywigheid aansluit en 'n verslag daaroor skryf. Ons kan ons enige bedrywigheid kies wat aan ons belangstel, né? Nee? Wat gaan jy doen? Ek het nog nie besluit nie. Ek stel belang in welsyn en wil ook met ander mense werk. Het jy al een gekies? Nog nie. Ek stel belang in omgewingsake, daarom soek ek na bedrywighede soos 'n natuurbewaringsgroep. Soos om rommel op te tel? Wel, dis oukei, okay, maar ek sou groepbedrywighede bo individuele bedrywighede verkies. Miskien een waar ek leierskap ondervinding kan opdoen. Reg so. Ek in iemand wat in 'n groep werk wat saam met kinders bome plant. Stel jy belang? Ja, dit klink perfek. Dis ook 'n wonderlike geleentheid om met kinders te werk. Wil jy dit saam met my doen? Miskien, maar indien moontlik. Ek wil graag iets probeer doen wat met welsyn te doen het. Ek wil bejaarde en gestremde mense help. O, my ma help bejaarde biere met hulle persoonlike versorging. Wil jy help? Ja, ek sal graag. Aan watter bedrywighede gaan hulle deelneem? 'n Manlike student en 'n vroulike student praat oor Vrywilligersbedrywighede Aan watter bedrywighede gaan hulle deelneem? Ek het gehoor ons gaan in hierdie klas by 'n vrywilligersbedrywigheid aansluit en 'n verslag daaroor skryf. Ons kan ons enige bedrywigheid kies wat aan ons belangstel, né? Nee. Wat gaan jy doen? Ek het nog nie besluit nie. Ek stel belang in welsyn. In wil ook met ander mense werk. Het jy al een gekies? Nog nie. Ek stel belang in omgewingsake, daarom soek ek na 'n bedrywigheid soos 'n natuurbewaringsgroep. Soos om rommel op te tel? Wel, dis oukei, okay, maar ek sou groepbedrywighede bo individuele bedrywighede verkies. Miskien een waar ek leierskap ondervinding kan opdoen. Reg so. Ek en iemand wat in 'n groep werk wat saam met kinders bome plant, stel jy belang? Ja, dit klink perfek. Dis ook 'n wonderlike geleentheid om met kinders te werk. Wil jy dit saam met my doen? Miskien, maar indien moontlik, ek wil graag iets probeer doen wat met welsyn te doen het. Ek wil bejaarde en gestremde mense help. Oor, my ma help ou pa yarde biere met hulle persoonlike versorging. Wil jy help? Ja, ek sal graag. 'n Supermarkbestuurder praat met sy werknemer. Hoe gaan hulle brode rangskik? Ons nuwe kaasbrood verkoop nie goed nie. Of hoe? Nee. Miskien omdat hulle op die boonste rak is. Ja, meskien is dit te hoog vir ou mense. Hulle kan dit waarskynlik nie eers sien nie. Moet ons hulle dalk op die middelste rak sit? Klink goed. Hulle kan dit eers sien wanneer hulle in die winkel inkom. En kom ons sit 'n rooi doek op hierdie rak sodat hulle weet dat dit ons nuwe brood is. Reg so. Dan sal ons die croissants na 'n ander plek moet skuif. Bo of onder? Ek dink ons moet die gewildste item op die boonste rak sit. Dit sal goed verkoop al is dit nie maklik om raak te sien nie. Dit moet dan die Franse brode wees en wat daarvan as ons dit in 'n mandjie sit sodat dit aandag trek. Goeie idee, kom ons maak so. Die croissants moet dan onder wees. Sit dit vir ons daar neer asseblief. Hoe like lyk dit? Lyk like goed. Kom ons kyk of dit volgende weeke invloed op ons verkope het. Hoe gaan hulle brode rangskik? 'n Supermarkbestuurder praat met sy werknemer. Hoe gaan hulle brode rangskik? Ons nuwe kaasbrood verkoop nie goed nie, of hoe? Nee. Miskien omdat hulle op die boonste rak is. Ja, miskien is dit te hoog vir ou mense. Hulle kan dit waarskynlik nie eers sien nie. Moet ons hulle dalk op die middelste rak sit? Klink goed. Hulle kan dit eerste sien wanneer hulle in die winkel inkom. En kom ons sit 'n rooi doek op hierdie rak sodat hulle weet dat dit ons nuwe brood is. Reg so. Dan sal ons die croissants na 'n ander plek moet skuif. Bo of onder? Ek dink ons moet die gewildste item op die boonste rak sit. Dit sal goed verkoop, al is dit nie maklik om raak te sien nie. Dit moet dan die Franse brode wees. En wat daarvan as ons dit in 'n mandjie sit sodat dit aandag trek? Goeie idee, kom ons maak so. Die croissants moet dan onder wees. Sit dit vir ons daar neer asseblief. Hoe lyk dit? Lyk goed. Kom ons kyk of dit volgende week 'n invloed op ons verkope het. 'n man en 'n vrou praat oor banke. Watter bank gaan die vrou kies? Ek dink daaraan om 'n nuwe bankrekening oop te maak want ek begin 'n deeltydse werk. Watter bank dink jy is goed? Wel, dit sou afhang van waar jy soek. Byvoorbeeld, byde bank A en bank B het baie takke in Witwatersrand sie so jy sal dit moontlik meer gerieflik vind om geldtransaksies te doen. Maar Bank A vra 'n heffing elke keer as ek hul ATMs gebruik. Bank B laat my toe om hul ATMs te gebruik vry van enige heffing gedurende die dag op weekdae. Ek sien so gepraat van ATM-vrye bankasie is altyd gratis alhoewel hulle nie so baie ATMs het nie. Ek sien, maar ek hou glad nie van die feit dat hulle nie baie ATMs het nie. Terloops, Bank D is die beste wanneer dit kom by die hoogste rentekoerse. Is hulle? Maar ek beplan om hierdie bankrekening te gebruik slegs vir die geld wat ek gaan maak uit die deeltydse werk. En ek beplan nie om baie geld daarin te deponeer nie. Dan moet jy 'n kies met baie ATMs en laa heffings. Nou goed. Dankie vir jou raad. Watter bank gaan die vrou kies? 'n Man en 'n vrou praat oor banke. Watter bank gaan die vrou kies? Ek dink daaraan om 'n nuwe bankrekening oop te maak want ek begin 'n deeltydse werk. Watter bank dink jy is goed? Wel, dit sou afhang van waar jy soek. Byvoorbeeld, beide bank A en bank B het baie takke en ATMs, so jy sal dit moontlik meer gerieflik vind om geldtransaksies te doen. Maar Bank A vra 'n heffing elke keer as ek hul ATMs gebruik. Bank B laat my toe om hul ATMs te gebruik vry van enige heffing gedurende die dag op weekdae. Ek sien so gepraat van ATM-foye. Bank C is altyd gratis, alhoewel hulle nie so baie ATMs het nie. Ek sien Maar ek hou glad nie van die feit dat hulle nie baie ATMs het nie. Terloops, Bank D is die beste wanneer dit kom by die hoogste rentekoerse. Is hulle? Maar ek beplan om hierdie bankrekening te gebruik slegs vir die geld wat ek gaan maak uit die deeltydse werk. En ek beplan nie om baie geld daarin te deponeer nie. Dan moet jy eenkies met baie ATMs en la heffings. Nou goed. Dankie vir jou raad. Koffiewinkelpersoneel gesels oor hul verkope. Kies die grafiek waarna hulle kyk. Ons het goeie verkope gehad vanaf Desember tot Februarie. Ja. Die beperkte uitgawe items het baie goed uitgewerk, maar ek is jammer dat die nuwe produk wat in Maart bekendgestel is, nie goed verkoop het nie en het veroorsaak dat die verkope vir daardie maand ondertoe getrek word. Ons het stadige verkope gehad in Oktober en Maart. Oor die algemeen het ons verkope geleidelik toegeneem. Maar Oktober verkope was die ergste maandelike verkope in die tweede helfte. Jy sien, ons het 'n mededinger gehad wat 'n koffiewinkel oopgemaak het in hierdie buurt in Oktober en hulle het ons klantdissie aan die begin gelok. Ek is verlig om te sien dat ons klantdissie besig is om terug te kom. Ja, ons klantdata wat kyk na hul geslag en ouderdom. Weis dat meer as die helfte van ons klante vrouens is in hul 20s en 30s. Dit beteken dat ons met 'n paar nuwe veldtogidees voor in dag sal moet kom om daardie klandisie te laat aanhou kom. Behalwe ons gewone koffieprodukte, kan ons probeer om meer keuses aan te bied vir bygeregte. Ja, maar omtrent 20% van ons klante is manlik in hul 20s en 30s. So ons moet dink aan dienste wat by hulle ook aanklank sal vind. Ek sien byvoorbeeld 'n gratis Wi-Fi diens sal dalk goed wees vir sakemanne. Hm, wat ons daaroor dink. Kies die grafiek waarna hulle kyk. Koffiewinkelpersoneel gesels oor hul verkope. Kies die grafiek waarna hulle kyk. Ons het goeie verkope gehad vanaf Desember tot Februarie. Ja, die beperkte uitgawe items het baie goed uitgewerk, maar ek is jammer dat die nuwe produk wat in Maart bekendgestel is, nie goed verkoop het nie en het veroorsaak dat die verkope vir daardie maand ondertoe getrek word. Ons het stadige verkope gehad in Oktober en Maart. Oor die algemeen het ons verkope geleidelik toegeneem, maar Oktober verkope was die ergste maandelike verkope in die tweede helfte. Jy sien, ons het 'n mededinger gehad wat 'n koffiewinkel oopgemaak het in hierdie buurt in Oktober. In hulle het ons klandisie aan die begin gelok. Ek is verlig om te sien dat ons klandisie besig is om terug te kom. Ja, ons klantdata wat kyk na hul geslag en ouderdom wys dat meer as die helfte van ons klante vrouens is in hul 20s en 30s. Dit beteken dat ons met 'n paar nuwe veldtogidees vorentoe sal moet kom om daardie klandisie te laat aanhou kom. Behalwe ons gewone koffieprodukte, kan ons probeer om meer keuses aan te bied vir bygeregte. Ja, maar om 10 tot 20% van ons klante is manlik in hul 20s en 30s, so ons moet dink aan dienste wat by hulle ook aanklank sal vind. Ek sien. Byvoorbeeld, 'n gratis Wi-Fi diens sal dalk goed wees vir sake-manne. Hm, wat ons daaroor dink. 'n Man is besig met 'n klagte oor produkte wat hy aanlyn gekoop het. Wat gaan hy omruil? Ja, hierdie is 'n kliëntedienslyn. Verskoon my, my inkope is sopas afgelewer, maar dit is nie wat ek bestel het nie. Ons is jammer. Presies wat is verkeerd? Ek het 'n baadjie bestel met 3 knope. Maar die een wat ek gekry het, het net 2. Ek sien. Dit moet 'n verkeerde model wees. Ons is vreeslik jammer daaroor. Ons sal dit onmiddellik omruil. So kan u dit asseblief terugstuur na ons toe deur vrag afhaal. Ja, hierdie hemp lyk ook anders as die een wat ek gesien het op jul webtuiste. Dit is nie wat ek verwag het nie, so ek wil dit ook terugstuur. Wat is anders? Ek het gedink dis 'n T-hemp sonder 'n kraag, maar dit was toe 'n polo hemp met 'n kraag. Ek sien, het u reeds die etiket afgesny? Ja, ek het, maar dit is regtig nie wat dit blyk te wees op die foto nie. Kan ek dit steeds terugstuur? Meneer, ons het wel hierdie hemp met en sonder die kraag. Ons het opte dui aan dat u die, die een gekies het met die kraag. Verklik, dan mis ek die verkeerde item geklik het. Ons kan 'n produk omruil solank die etiket nog aangeheg is. Maar dit sou moeilik wees om dit te doen indien dit reeds afgesny is. Ek sien. Kan jy hulle dan net die baadjie omruil asseblief? Natuurlik. Weereens, ons is jammer vir die ongerief. Wat gaan hy omruil? 'n Mannes besig met 'n klagte oor produkte wat hy aanlyn gekoop het. Wat gaan hy omruil? Ja, hierdie is 'n kliëntedienslyn. Verskoon my, my inkope is sopas afgelewer, maar dit is nie wat ek bestel het nie. Ons is jammer. Presies wat is verkeerd? Ek het 'n baadjie bestel met 3 knope, maar die een wat ek gekry het, het net 2. Ek sien. Dit moet 'n verkeerde model wees. Ons is vreeslik jammer daaroor. Ons sal dit onmiddellik omruil. So kan u dit asseblief terugstuur na ons toe deur vrag afhaal. Ja, hier die hemp lyk ook anders as die een wat ek gesien het op jul webwerfte. Dit is nie wat ek verwag het nie, so ek wil dit ook terugstuur. Wat is anders? Ek het gedink dis 'n T-hemp sonder 'n kraag, maar dit was toe 'n polo hemp met 'n kraag. Ek sien. Het u reeds die etiket afgesny? Ja, ek het. Maar dit is regtig nie wat dit blyk te wees op die foto nie. Kan ek dit steeds terugstuur? Meneer, ons het wel hierdie hemp met en sonder die kraag. Ons data dui aan dat u die een gekies het met die kraag. Werklik? Dan mis ek die verkeerde item geklik het. Ons kan 'n produk omruil solank die etiket nog aangeheg is. Maar dit sou moeilik wees om dit te doen indien dit reeds afgesny is. Ek sien. Kan jy dit dan net die baadjie omruil asseblief? Natuurlik. Weereens, ons is jammer vir die ongerief. 'n Vrou bestel 'n verjaarsdagkoek. Watter koek gaan sy bestel? Verskoon my, ek wil graag 'n verjaarsdagkoek vir my dogter bestel. Wonderlik, kan u vir my sê watter soort koek u wil hê? My dogter hou van sjokolade. Daarom dink ek dat 'n sjokoladekoek goed sal wees. Kan jy arbitre daarop sit? Beslis. Ons het ronde en vierkante koeke. Watter een sou u verkies? Hmm, 'n ronde koek asseblief. Goed so. Hoe oud sal u dogter wees? Sy sal 12 wees. Goed so. Dan sal ons 12 kersies reg hê. Wil u 'n boodskap skryf? Ja. Skryf asseblief gelukkige verjaarsdag. Goed so. En wil u dit in pink geskryf hê? Indien wel, sal ons dit op 'n wit bord sit. Anders kan ons dit in wit skryf en dit op 'n pink bord sit. Skryf dit asseblief in pink skrif en sit dit op 'n wit bord. Watter koek gaan sy bestel? 'n vrou bestel 'n verjaarsdagkoek. Watter koek gaan sy bestel? Verskoon my, ek wil graag 'n verjaarsdagkoek vir my dogter bestel. Wonderlik. Kan u vir my sê watter soort koek u wil hê? My dogter hou van sjokolade. Daarom dink ek dat 'n sjokoladekoek goed sal wees. Kan jy albei daarop sit? Beslis. Ons het ronde en vierkantige koeke. Watter een sou u verkies? Hm, mm, 'n ronde koek asseblief. Goed so. Hoe oud sal u dogter wees? Sy sal 12 wees. Goed so. Dan sal ons 12 kersies ry hê. Wil u 'n boodskap skryf? Ja, skryf asseblief gelukkige verjaarsdag. Goed so. En wil u dit in pink geskryf hê? Indien wel. Sal ons dit op 'n wit bord sit. Anders kan ons dit in wit skryf en dit op 'n pink bord sit. Skryf dit asseblief in pink skrif en sit dit op 'n wit bord. 'n Man en 'n vrou praat oor hulle planne om te trek. Wanneer gaan hulle trek? Ek dink ons moet op die trekdatum besluit in 'n vervoermatskappy bel. Ja, ek het net na 'n paar vervoermatskappye gekyk. Ek wil nie baie geld betaal nie. Ek stem saam. Hierdie maatskappy gee afslag. Hulle gee byvoorbeeld 10% afslag as ons ten minste 1 maand voor die trekdatum bespreek. Ten 1 maand voor die tyd, dan moet ons na 15 Desember trek om die afslag te kry. Ja en daar is ekstra afslag as ons op 'n weekdag bespreek. Wel, ek het 'n vergadering op maandagoggend en die uitstalling is op dinsdag en woensdag, so Vrydag sal goed wees want dan kan ons die nuwe huis oor die naweek organiseer. O, wag. Hulle sê 15% af maandag tot donderdag en 5% af op Vrydag. O, wat wil jy doen? Kom, ons kry dit so goedkoop as moontlik. Ek sal dan in elk geval klaar wees met die uitstalling. Wanneer gaan hulle trek? 'n Man en 'n vrou praat oor hulle planne om te trek. Wanneer gaan hulle trek? Ek dink ons moet op die trekdatum besluit in 'n vervoermatskappy bel. Ja, ek het net na 'n paar vervoermatskappye gekyk. Ek wil nie baie geld betaal nie. Ek stem saam. Hierdie maatskappy gee afslag. Hulle gee byvoorbeeld 10% afslag as ons ten minste 1 maand voor die trekdatum bespreek. Ten 1 maand voor die tyd, dan moet ons na 15 Desember trek om die afslag te kry. Ja en daar's ekstra afslag as ons op 'n weekdag bespreek. Wel, ek het 'n vergadering op maandagoggend en die uitstalling is op dinsdag en woensdag. So, Vrydag sal goed wees, want dan kan ons die nuwe huis oor die naweek organiseer. O, wag. Hulle sê 15% af maandag tot donderdag en 5% af op Vrydag. O, wat wil jy doen? Kom ons kry dit so goedkoop as moontlik. Ek sal dan in elk geval klaar wees met die uitstalling. 'n Man praat met 'n vrou oor sy beers. Waar gaan hy na sy beers soek? Ach nee, ek kan nie my beers kry nie. Ek het dit seker iewers gelos. Wat? Onthou jy wanneer jy dit laas gebruik het? Nee, ek kan nie onthou nie. Wel. Kom ons probeer dan dink aan waar jy vandag was. Goed so. Eerst het ek saam met my vriend gaan fliek. Daarna het ons na 'n kafee gegaan waar my vriend het vir my betaal en ek het nie eens aan my beurs geraak nie. Maar onthou jy dat jy dit gebruik het toe jy die fliekkaartjie gekoop het? Ja, ons het na die gimnasium toe gegaan. Daarna het ek agtergekom dat ek dit nie by my het nie. Het jy by die gimnasium geld gebruik? Nee, van telede geld word elke maand outomaties uit my bankrekening betaal. O, ek onthou dat ek by die verkoopoutomaat sap gekoop het. Goed so. Kom ons gaan dan daarheen en soek daarna. Waar gaan hy na sy beer soek? 'n man praat met 'n vrou oor sy beurs. Waar gaan hy na sy beurs soek? Ag nee, ek kan nie my beurs kry nie. Ek het dit seker iewers gelos. Wat? Onthou jy wanneer jy dit laas gebruik het? Nee, ek kan nie onthou nie. Wel, kom moet probeer dan dink aan waar jy vandag was. Goed so. Eers het ek saam met my vriend gaan flik. Daarna het ons na 'n kafee gegaan, maar my vriend het vir my betaal en ek het nie eers aan my beurs geraak nie. Maar, onthou jy dat jy dit gebruik het toe jy die fliekkaartjie gekoop het? Ja, ons het na die gimnazium toe gegaan. Daarna het ek agtergekom dat ek dit nie by my het nie. Het jy by die gimnazium geld gebruik? Nee, van telede geld word elke maand outomaties uit my bankrekening betaal. O, Ek onthou dat ek by die verkoopoutomaat sap gekoop het. Goed so. Kom ons gaan dan daarheen en soek daarna. 'n Manlike en 'n vroulike student gesels terwyl hulle kyk na hul klasgediele. Kies die manlike student se skedule van die dag van die vergadering. Ons moet 'n vergadering hou oor ons volgende groep aanbieding. Reg. Wanneer is jy beskikbaar? Ek kom skool toe op maandag, woensdag en donderdag. Dan sal of woensdag of donderdag werk vir albei van ons, aangesien ek hier is op dinsdag, woensdag en donderdag. Hoe klink donderdagmiddag vir jou? Op donderdag het ek lesings tot die 3de periode. Ek kan dit wel maak na die 3de periode se ekonomiese klas. Maar dan het ek 'n deeltydse werk van 5uur af, so ek sal net vir 'n uur beskikbaar wees. Hm. Dit klink bietjie te kort. Hoe klink Woensdag dan? Behalwe vir 'n moderne geskiedenisklas die 2de periode en 'n internasionale regsklas die 4de periode is ek beskikbaar. Ek sien. Ek het agtertydse geskiedenis die 3de periode en dan het ek 'n deeltydse werk in die aand. Wat van 'n vroegoggendontmoeting en gesels voor die 2de periode begin? Wel, ek is nie 'n oggendmens nie. Waarom ontmoet ons nie donderdag nie? Ek sal my deeltydse werk herskeduleer vir 'n ander dag. Goed. Kom asseblief kafeテリア toe as die klas verby is. Kis die manlike student se skedule van die dag van die vergadering. 'n manlike en 'n vroulike student gesels terwyl hulle kyk na hul klasgedile. Kis die manlike student se skedule van die dag van die vergadering. Ons moet 'n vergadering hou oor ons volgende groep aanbieding. Reg. Wanneer is jy beskikbaar? Ek kom skool toe op maandag, woensdag en donderdag. Dan sal of woensdag of donderdag werk vir albei van ons, aangesien ek hier is op dinsdag, woensdag en donderdag. Hoe klink donderdagmiddag vir jou? Op donderdag het ek lesings tot die 3de periode. Ek kan dit wel maak na die 3de periode se ekonomiese klas. Maar dan het ek 'n deeltydse werk van 5:00 af. So ek sal net vir 'n uur beskikbaar wees. Hm. Dit klink bietjie te kort. Hoe klink Woensdag dan? Behouwe vir 'n moderne geskiedenisklas die 2de periode en 'n internasionale regsklas die 4de periode is ek beskikbaar. Ek sien. Ek het Asiatiese geskiedenis die 3de periode. In daan het ek 'n deeltydse werk in die aand. Wat van 'n vroegoggendontmoeting en gesels voor die tweede periode begin? Wel, ek is nie 'n oggendmens nie. Waarom ontmoet ons nie donderdag nie? Ek sal my deeltydse werk herskeduleer vir 'n ander dag. Goed. Kom asseblief kafeテリア toe as die klas verby is. Wanna speak real Afrikaans from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at afrikanspod101.com. 'n Vrou vra 'n man waar die bushalte is. Waar is die bushalte? Verskoon my, weet jy of daar 'n bushalte hier naby is? Ja, gaan eers reguit en draai regs by die tweede verkeerslig. Draai dan links by die hoek van 'n boekwinkel en dan sal jy 'n bank sien. Die bushalte is voor die bank. Het dit. Baie dankie. Waar is die bushalte? 'n Vrou vra 'n man waar die bushalte is. Waar is die bushalte? Verskoon my. Weet jy of daar 'n bushalte hier naby is? Ja, gaan eers reguit en draai regs by die tweede verkeerslig. Draai dan links by die hoek van 'n boekwinkel en dan sal jy 'n bank sien. Die bushalte is voor die bank. Ek dit. Baie dankie. 'n Vrou praat met haar baas. Wat sal hulle by die vergadering drink? Ons gaan vanmiddag 'n vergadering hê met Michael van ons kantoor in New York. Weet jy of daar nog enige drankies oor is? Ons het koffie. Hm, Michael drink nie koffie nie. Het ons bottels water? Ja, ek dink daar is nog oor. Uitstekend, baie goed. Wil meneer iets hê? Ek sal dieselfde neem. Wat sal hulle by die vergadering drink? 'n vrou praat met haar baas. Wat sal hulle by die vergadering drink? Ons gaan vanmiddag 'n vergadering hê met Michael van ons kantoor in New York. Weet jy of daar nog enige drankies oor is? Ons het koffie. Hm, Michael drink nie koffie nie. Het ons bottels water? Ja, ek dink daar is nog oor. Uitstekend. Baie goed. Wil meneer iets hê? ek sal dieselfde neem. 'n Vrou praat met 'n winkelassistent. Watter rekenaar gaan sy koop? Verskoon my, ek soek na 'n baie ligte rekenaar. Goed so. Wat van die een? Dit is baie dun en lig. Dit lyk goed. Kan ek mens DVD's kyk op hierdie rekenaar? Ek is jammer, maar jy kan nie jy kan op daardie een TVD's kyk. Maar dis 'n bietjie groter en swarder. Hm. Ja, die een is te swaar. Ek sal die eerste een koop. Baie dankie. Jy kan kies uit wit, swart of silwer. Ek wil 'n swarte hê. Wat 'n rekenaar gaan sy koop? 'n Vrou praat met 'n winkelassistent. Watter rekenaar gaan sy koop? Verskoon my, ek soek na 'n baie ligte rekenaar. Goed so. Wat van die een? Dit is baie dun en lig. Dit lyk goed. Kan ek mens DVD's kyk op hierdie rekenaar? Ek is jammer, maar jy kan nie. Jy kan op daardie een DVD's kyk. Maar dis 'n bietjie groter en swaarder. Hmm. Ja, die een is te swaar. Ek sal die eerste een koop. Baie dankie. Jy kan kies uit wit, swart of silwer. Ek wil 'n swarte hê. 'n Man praat met 'n vrou oor sy reisrooster. Wanneer kom hy terug huis toe? Jy gaan volgende week op reis, né? Ja. Ek gaan Dinsdag Londen toe. Ek sal 2 aande daar bly. Gaan jy dan Parys toe? Ja, ek gaan Donderdag Parys toe en sal daar oorslaap en dan kom ek terug huis toe. Dan sal jy Saterdag by die vergadering kan wees of hoe? Ja, ek kan. Wanneer kom hy terug huis toe? 'n Man praat met 'n vrou oor sy reisrooster. Wanneer kom hy terug huis toe? Jy gaan volgende week op reis, né? Nee? Ja, ek gaan Dinsdag Londen toe. Ek sal twee aande daar bly. Gaan jy dan Parys toe? Ja, ek gaan Donderdag Parys toe en sal daar oorslaap en dan kom ek terug huis toe. Dan sal jy Saterdag by die vergadering kan wees of hoe? Ja, ek kan. 'n Vrou en 'n dokter praat. Watter en hoeveel medisyne sal sy elke dag moet neem? Goed so, ek sal jou 3 soorte medisyne gee. Neem dit asseblief elke dag na aandete. OK. Jy moet 2 van die ronde pille, 1 kapsule en 1 dosis van die poeiermedisyne op 'n slag neem. Seker. Ek sal jou 3 dae se medisyne gee. Kom asseblief weer as jy na 3 dae nie beter word nie. Ja, baie dankie. Word gou gesond. Watter en hoeveel medisynes sal sy elke dag moet neem? 'n Vrou en 'n dokter praat. Watter en hoeveel medisyne sal sy elke dag moet neem? Goed so. Ek sal jou 3 soorte medisyne gee. Neem dit asseblief elke dag na aandete. OK. Jy moet 2 van die ronde pille, 1 kapsule en 1 dosis van die poeiermedisyne op 'n slag neem. Seker. Ek sal jou 3 dae se medisyne gee. Kom asseblief weer as jy na 3 dae nie beter word nie. Ja, baie dankie. Word gou gesond. 'n Man in 'n vrou praat. Wie woon saam met die man? Hoekom kom jy nie sommer een van die dae na my huis toe nie? Dankie. Maar ek is 'n bietjie senuweeagtig. Ek wil van jou gesin weet voordat ek hulle ontmoet. Sekerlik. My pa werk in 'n kantoor en sy stokperdjie is visvang. My ma is 'n huisvrou en sy kook goed. Het jy broers of susters? Ja, ek het 'n ouer suster en 'n jonger broer. My suster is getroud en woon oorsee. My broer is op hoërskool. Jy het 'n oulike gesin. Ek sal hulle graag wil ontmoet en met hulle gesels. Wie woon saam met die man? 'n man en 'n vrou praat. Wie woon saam met die man? Hoekom kom jy nie sommer een van die dae na my huis toe nie? Dankie. Maar ek is 'n bietjie senuweeagtig. Ek wil van jou gesin weet voordat ek hulle ontmoet. Sekerlik. My pa werk in 'n kantoor en sy stokperdjie is visvang. My ma is 'n huisvrou en sy kook goed. Het jy broers of susters? Ja, ek het 'n ouer suster en 'n jonger broer. My suster is getroud en woon oorsee. My broer is op hoërskool. Jy het 'n oulike gesin. Ek sal hulle graag wil ontmoet en met hulle gesels. 'n Man is in 'n brilwinkel. Watter bril gaan hy kies? Hallo. Het u 'n bril nodig? Ja, my oë is die afgelope tyd nogal sleg. Reg so. Verkies u dieselfde model as wat u nou het? Wel, ek dra al lank 'n vierkantige bril en daarom wil ek iets anders probeer. Sekerlik. Wat van hierdie rondes? Hmm, ek dink dit pas by my gesig nie. Ek sal maar dieselfde vorm neem as die bril wat ek nou het. Het jy enige brille met swart rame? beslis Wat van hierdie een? Ja, ek hou daarvan. Ek sal dit neem. Watter bril gaan hy kies? 'n Man is in 'n brilwinkel. Watter bril gaan hy kies? Hallo. Het u 'n bril nodig? Ja, my oë is die afgelope tyd nogal sleg. Reg so. Verkies u dieselfde model as wat u nou het? Wel, ek dra al lank 'n frikante gebril en daarom wil ek iets anders probeer. Sekerlik. Wat van hierdie rondes? Hm, mm, ek dink dit pas by my gesig nie. Ek sal maar dieselfde vorm neem as die bril wat ek nou het. Het jy enige brille met swart rame? Bisslis. Wat van hierdie een? Ja, ek hou daarvan. Ek sal dit neem. 'n Man is op die foon met sy tandarts. Wanneer gaan hy die tandarts sien? Ek is jammer, maar kan jy asseblief my afspraak vir vandag kanselleer? Sekerlik. Wil u dit graag verander na 'n ander dag? Ja, wat van hierdie Saterdag? Ek verkies in die oggend. Ek is bevrees, hierdie Saterdag is reeds vol bespreek. Ons kan u wel plaas vir volgende Saterdag? Dit is 'n bietjie te ver van vandag af. Wat van Donderdag laatmiddag? Ja, ons het 5uur en 6uur beskikbaar. Ek sien, maak dit dan 6uur asseblief. Sekerlik, geen probleem. Wanneer gaan hy die tandarts sien? 'n Man is op die foon met sy tandarts. Wanneer gaan hy die tandarts sien? Ek is jammer, maar kan jy asseblief my afspraak vir vandag kanselleer? Sekerlik. Wil u dit graag verander na 'n ander dag? Ja, wat van hierdie Saterdag? Ek verkies in die oggend. Ek is bevrees, hierdie Saterdag is reeds vol bespreek. Ons kan u wel plaas vir volgende Saterdag? Dit is 'n bietjie te ver van vandag af. Wat van Donderdag laatmiddag? Ja, ons het 5uur en 6uur beskikbaar. Ek sien, maak dit dan 6uur asseblief. Sekerlik, geen probleem. 'n man en 'n vrou gesils. Wat gaan hulle eers doen? Wat wil jy vandag doen? Ek wil 'n fliek gaan kyk. Goed, ek wil 'n bofbalwedstryd op TV kyk. Ek wil ook gaan inkopies doen. Die bofbalwedstryd gaan 1 uur vanmiddag begin. Goed. Kom, ons gaan kyk dan eers die fliek en dan kan jy die bofbalwedstryk kyk. Goed so. Dan sal ons in die aand gaan inkopies doen. Wat gaan hulle eers doen? 'n Man en 'n vrou gesils. Wat gaan hulle eers doen? Wat wil jy vandag doen? Ek wil 'n fliek gaan kyk. Goed, ek wil 'n bofbalwedstryd op TV kyk. Ek wil ook gaan inkopies doen. Die bofbalwedstryd gaan 1 uur vanmiddag begin. Goed. Kom ons gaan kyk dan eers die fliek en dan kan jy die bofbalwedstryd kyk. Goed so. Dan sal ons in die aand gaan inkopies doen. 'n Onderwyser en leerder praat. Wanneer sal die leerder na die onderwyser se kantoor gaan? Ek het nie regtig alles in vandag se klas verstaan nie. Seker? Het jy enige vrae? Ja. Ek het 'n hele paar vrae. Het meneer nou tyd? Ek is nou 'n bietjie besig. Kom asseblief vanmiddag na my kantoor toe. Ek sal tussen 1 na middag en 4 na middag daar wees. Reg so. Ek sal om 2 na middag daar wees. Wanneer sal die leerder na die onderwyser se kantoor gaan? 'n Onderwyser en leerder praat. Wanneer sal die leerder na die onderwyser se kantoor gaan? Ek het nie regtig alles in vandag se klas verstaan nie. Seker? Het jy enige vrae? Ja. Ek het 'n hele paar vrae. Het meneer nou tyd? Ek is nou 'n bietjie besig. Kom asseblief vanmiddag na my kantoor toe. Ek sal tussen 1 namiddag en 4 namiddag daar wees. Reg so. Ek sal om 2 namiddag daar wees. 'n Vrou eet middagete in 'n restaurant. Wat gaan sy bestel? Wil u koffie of nagereg na die ete hê? Watter nageregte het jy? Ons het vlaaepoeding en appeltert. Hm. Ek wil eintlik net koffie hê asseblief. Wil u suiker en melk hê? Bring dit asseblief met melk. Wat gaan sy bestel? 'n Vrou eet middagete in 'n restaurant. Wat gaan sy bestel? Wil u koffie of nagereg na die ete hê? Watter nageregte het julle? Ons het vlaa poeding en appeltert. Hm. Ek wil eintlik net koffie hê asseblief. Wil u suiker en melk hê? Bring dit asseblief met melk. 'n Vrou wag vir 'n man. Waar sal die vrou wag? Hallo, ek is jammer, maar ek sal 30 minute laat wees. OK. Ek sal by die kafee vir jou wag. 'n Kafee? Waar is dit? Dis langs die boekwinkel. Daar is 'n bakkery oorkant die pad. Goed so. Waar sal die vrou wag? 'n Vrou wag vir 'n man. Waar sal die vrou wag? Hallo, ek is jammer, maar ek sal 30 minute laat wees. OK. Ek sal by die kafee vir jou wag. 'n Kafee? Waar is dit? Dis langs die boekwinkel. Daar is 'n bakkery oorkant die pad. Goed so. 'n Vrou vra 'n winkelassistent iets in 'n boekwinkel. Watter boek wil die vrou sien? Verskoon my, ek wil graag 'n boek op daardie rak kyk. Watter boek wil jy sien? Die een oor karre. Een oomlik asseblief. Hierdie een? Ja, dis die een. Hier is dit. Watter boek wil die vrou sien? 'n Vrou vra 'n winkelaansteller iets in 'n boekwinkel. Watter boek wil die vrou sien? Verskoon my, ek wil graag 'n boek op daardie rak kyk. Watter boek wil jy sien? Die een oor karre. Een oomblik asseblief. Hierdie een? Ja, dis die een. Hier is dit. 'n man en 'n vrou kyk deur 'n spyskaart in 'n restaurant. Wat gaan die man bestel? Wat gaan jy bestel? Die pizza lyk like heerlik. Ek dink dis wat ek gaan bestel. Ek het gister pizza gehad. So, oké. Okay. Wat van 'n hamburger? Klink goed. Ek dink dis wat ek sal bestel. Wat gaan die man bestel? 'n man en 'n vrou kyk deur 'n spyskaart in 'n restaurant. Wat gaan die man bestel? Wat gaan jy bestel? Die pizza lyk heerlik. Ek dink dis wat ek gaan bestel. Ek het gister pizza gehad. So, oké. Okay. Wat van 'n hamburger? Klink goed. Ek dink dis wat ek sal bestel. 'n man by 'n dokter se kantoor. Hoe laat moet hy by die dokter se kantoor wees? Hallo. Hoe kan ek jou help? Hoe laat sluit julle vandag? Ons sluit om 6uur, maar kom asseblief in voor 5:30. OK, dankie. Hoe laat moet hy by die dokter se kantoor wees? 'n man by 'n dokter se kantoor. Hoe laat moet hy by die dokter se kantoor wees? Hallo, hoe kan ek jou help? Hoe laat sluit julle vandag? Ons sluit om 6uur, maar kom asseblief in voor 5:30. OK, dankie. 'n jong sien lees uit sy joernaal. Wat was die eerste ding wat die seun vandag gedoen het? Die weer was wonderlik vandag. Ek het vanmiddag by die swembad gaan swem. Ek het 'n fliek gaan kyk in die aand. Ek het ook die hele oggend gestudeer. Vandag was nie sleg nie. Wat was die eerste ding wat die seun vandag gedoen het? 'n Jong seun lees uit sy joernaal. Wat was die eerste ding wat die seun vandag gedoen het? Die weer was wonderlik vandag. Ek het vanmiddag by die swembad gaan swem. Ek het 'n fliek gaan kyk in die aand. Ek het ook die hele oggend gestudeer. Vandag was nie sleg nie.